Goeiemôre kind van God, ek groet jou in Jesus Christus se kosbare naam. Ons prys die Here vir die wonderlike voorreg om ook vandag hierdie woord met mekaar te kan deel. Man, ons gesels vandag oor die gelykenis van die skoolonderwyser, onderwyseres. Maar net voor ek begin, wil ek graag net die volgende sê. Ek wil vir die Here bid, vir die Here vra dat die Here 'n wag voor my mond sal sit, my tong sal knoop, dat ek net sal spreek wat van hom afkom. Vader, ek vertrou u in Jesus Christus naam, dat u die woord op my tong sal en my gedagtes sal verhelder, en dat u die praatwerk deur my sal doen, deur die Gees van God, die Heilige Gees wat binne my lewe. Spreuke 18:21 sê die woord, lewe en dood is in die mag van die tong. Ek gee u die volle gesag, die autoriteit oor my siel, gees, vlees, verstand en hart, in Jesus Christus se kosbare naam. Verheerlik u seun hier op aarde deur die krag van die Heilige Gees wat binne my lewe, maar mag ek u verheerlik deur my geloof en gehoorsaamheid, hierdie woord wat ek spreek, Here, mag u naam geprys word en mag ek nooit maar nooit u naam in oneer bring nie. Ek bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. My liewe broer en suster, ek prys u, ek prys julle vir die voorreg om weer bietjie woord te kan deel, bietjie met mekaar te kan gesels volgend. Ek wil almal net sê voor ek begin dat ek is baie lief vir almal wat ek in my lewe bedien het. Ek dra almal se belange baie na by my hart, selfs die wat die paadjie saam met my verlaat het en hulle heil op ander plekke gaan soek het. Vir die Here is elke siel belangrik. Jesus het nooit sy rug op niemand gedraai nie, en ek beplan definitief ook nie om dieselfde te doen nie. My werk is om te praat of mense luister of nie, en natuurlik God is in gees, ons moet God in gees kan aanbid. Maar alles hier buitekant gaan oor die geesteswereld hier buite. Jy moet die geestelike aspek van ons geloof 100% kan verstaan. Dit is kritiek, dit is baie, baie belangrik. Tree altyd met wysheid op en ding voor jy praat, ding voor jy optree. Dit is verskriklik belangrik. Ek wil vandag vir julle, ek vertel graag 'n ware verhaal van 'n pa en 'n seun en 'n besigheid wat hulle saam gehad het. Hulle het saam 'n vakansie oord bestuur. Eendag het 'n kliënt en sy vriende baie dronk geword en moeilikheid begin maak. Hulle het die wetgewing en die vereistes van die oord verag en nie gehoorsaam nie. Die seun, wat ook natuurlik die bestuurder is van die oord, het oorgejaag daarna hulle toe om die kliënt en sy vriende te vermaan. Met sy aankoms by die kliënt was baie van hulle nie eers ingeteken of getoets vir die COVID-19 regulasies nie. Daar is ook nie rekening gehou met die getalle per staanplek van die oord nie. Hulle was ver te veel vir die spesifieke plek of gedeelte van die oord. Dit bots natuurlik teen die vereistes en regulasies van die oord, asook van die wetgewing van ons land Suid-Afrika. Die seun vra toe baie vriendelik en ordelik vir die kliënte dat van sy vriende die oord moet verlaat. Dit alles word in 15 minute van hulle verwag natuurlik. Hy draai toe om en beweeg terug kantoor toe. 15 minute later jaag die dronk kliënt met van sy vriende oor na die kantoor toe en ran die seun, dit is uit die bestuurder van die oord, aan. Hulle slaan hom met 'n glas, hulle mik vir die gesig, maar slaan die seun op die bors raak. Vir lank kon die seun nie behoorlik sit of slaap nie. Nou, tydens hierdie hele affære het ek by die pa van die seun gesit. Toe ons sien dat die dronk kliënt op pad is na sy seun toe, moes ek baie vinnig en baie gou wyse besluite maak. Wat sou Jesus gedoen het? Wat sou Jesus se disippels gedoen het? Wat moet ek doen? Nooit kan ek die Here se naam in oneer bring nie. Ek is dan die lig vir die wêreld. Ek is die sout van die aarde. Ek kan nie aan die een kant vloek, skree en beklei en aan die ander kant die woord van God verkondig nie. Ek kan byvoorbeeld ook nie aan die een kant myself versuip aan drank en aan die ander kant die woord van God verkondig nie. Dit werk nie so nie. Dan is ek niks anders as 'n hipokrit, as 'n skynheilige nie, en ek bring natuurlik dan die Here ook se naam in oneer. God hou nie daarvan nie. Jy is 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk. My liewe broer en suster, elke dag, elke week, elke maand, elke jaar vir die res van jou lewe, nie net wanneer dit jou pas nie. Die vraag is, wat wil die Satan hê, moet ek doen? Wat wil die Satan gehard het, moes ek doen? Nou, die pa van die seun het dadelik opgespring en besluit om die manne te gaan uitsort, te konfronteer saam met die seun. Die familie en die vriende moes net keer.
Hy is al oud en sy gesondheid kan baie sleg daaronder ly, want hy sal in geseënde jare en met 'n baie swaar hart het hy gaan sit en vertrou dat die saak op 'n volwasse manier uitgesorteer sal word. Maar dit het nie gebeur nie. Dit het ongelukkig nie gebeur nie. Sy seun is aangerand en met 'n glas geslaan. Die pa was baie ontsteld en baie ongelukkig. Dit was nog nooit in sy natuur om terug te staan en te kyk hoe sy kind of hoe hy self aangerand word sonder om terug te beklei nie. Die pa was baie ongekrap. Wie gaan hande gevou staan terwyl iemand jou in die gesig probeer slaan met 'n bottel? Nie hy nie. Baie min mense sal dit doen. Dit was sy redenasie, sy keuse, sy besluit natuurlik. Natuurlik het ek dit gerespekteer, maar vir alles in die lewe is daar 'n doel en 'n rede, natuurlik. En die oom is natuurlik geestelik blind en doof. Dis geestelik blind en doof. Alles die werk van Satan natuurlik. Dis Satan wat jou blind en doof maak vir die egte suiwer evangelie van Jesus Christus. Nou ja, Satan het die oom, die pa, geestelik blind en doof gemaak. En hy sien nie die geestelike aspek van die probleem raak nie. Nou die woord sê in Romeine 8 vers 5, wat dit baie baie mooi opsom, die pa se optrede is, Romeine 8 vers 5, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, en maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Vertel jy, as jy in die wêreld is, dan bekyk jy dinge deur 'n wêreldse oë, deur jou oë, maar as jy geestelik is, kyk jy dit deur God se oë. En ons almal weet mos wie die ware vyand is. Nou, my vlees wou help, my vlees wou bystaan, my vlees wou beklei. My liewe broer en suster, toe ek jonger was, het ek enige aanslag of aanval op my karakter met die volle mag van die tong begroet en verdedig. Ek het altyd eers geslaan, gevloek en beklei en dan gepraat. Dit het soveel hartseer en ongemak veroorsaak. Ek het soveel mense rondom my seer gemaak in die proses en baie keer in myself ook. Daar's nie 'n wenner in sulke dwaase optredes nie. Nou dat ek ouer is, kry ek soms skaam oor die dwaase uitsprake en optredes van my verlede natuurlik. My gees het my teruggehou. Die Heilige Gees het my rustig gemaak op daai spesifieke stadium. Nêrens in die Bybel sê die Here vir jou, jy moet jou man, jou vrou, jou kinders, jou huis, jou besigheid, besittings, jou volk, jou nasie, jou land, jou regering of jouself beskerm nie. Jy sal dit nêrens in die Bybel kry nie, my liewe broer en suster. Hoekom? Want dit is die Here se werk. Dit is God se werk. Dit is nie jou werk nie, dit is nie my werk nie. Dit is alles deel van sy beloftes in die woord. Ek moes dit op die harde manier in my lewe leer. Ek moes net glo aan hom en sy woord gehoorsaam wees. Die res is dan geskiedenis. Dit wat die Here van my verwag. Alles, goed en sleg, is in sy hande. Amen daarop. Die Bybel is God se getuieskrif van sy almag, sy liefde en trou aan almal wat hom dien. Die Bybel kan nie lieg nie. Die woord leer vir ons die volgende. Markus 14 vers 38. Julle moet waak en bid sodat julle nie in versoeking kom nie. Die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. En dis waarlik so. Vertel jy kan in vlees so vinnig 'n dwaase besluit en keuse maak. Matteus 5 38 tot 42 het Jesus ons kom leer. Julle het gehoor dat daar gesê is 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Maar ek sê vir julle, julle moet julle nie teen 'n kwaadwillige mens verset nie. As iemand jou op die regterwang slaan, draai ook die ander wang na hom toe. As iemand jou hof toe wil vat om jou onderklere te eis, gee ook vir hom jou boklere. As iemand jou dwing om sy goed 1 km ver te dra, dra dit vir hom 2 km. Gee aan hom wat iets van jou vra en moet hom wat van jou leen nie afwys nie. Wat van jou wil leen, nie afwys nie. Nou, Baie mense sal redeneer en vir my sê hulle het dan vir Jesus ook geslaan. Nou hoe nou? Dit is wat baie mense sal redeneer. In Jesus se geval was dit alles deel van beproewings en verdrukking waardeur hy moes gaan, die kruis wat hy moes dra, dit wat hy moes deurgaan en opoffer op aarde sodat ons hemelse Vader in die hemel verheerlik kan word. Daar's 'n groot verskil. Jesus was die perfekte offer vir ieder en elk van ons. Die Vader verwag ook van ons om 100% heilige offers vir hom te wees. Johannes die Doper het vir ons geleer, jy moet minder word en God moet meer word deur jou.
Die woord sê, as jy jouself nie kan verloor nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. As enigie veel belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. Dit sluit nou jou man, jou vrou, jou kinders, jou huis, jou karre, jou geld, jou bosplase, jou ore, jou strandhuise, alles in. Niks, maar niks moet vir jou belangriker as Jesus Christus wees nie. Jesus moet in alle tye op die troonstoel van jou hart sit. Die woord sê, luister mooi na die woord, Matteus 16:26, wat sal het een mens help, as hy die hele wereld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal een mens gee in rou vir sy lewe? Jakobus 4:4, weet julle nie, julle ontrou is, dat vriendskap in die wereld vijandskap teen God is nie? Wie een vriend van die wereld wil wees, wys daarmee dat hy een vijand van God is. Sien julle hart en duidelik praat die woord. 1 Johannes 2:15-17 sê die woord, moet nie die sonnige wereld en die dinge van die wereld lief hê nie. As iemand die wereld lief het, is die Vader se liefde nie in hom nie. Dit is as jy wereldbesittings lief het. Die wereldse dinge, alles wat die sonnige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy gesteldheid op besit, kom nie van die Vader nie, maar uit die wereld. En die wereld met sy verleidelike dinge gaan verby. Maar wie die wil van God doen, bly ewig lewe. En die woorde spreek so hard en duidelik. Jesus, my liewe broer en sister, het nie sondige hart nie. Jesus was glad nie in sonde vastgevang nie. Die Satan, die sonde, die wereld, die dood, het geen mag oor Jesus Christus gehad nie. Jesus was nie een slaaf van die sonde nie. Hy was nie een slaaf van Satan nie. Die dood het geen reg, geen seggenskap oor Jesus Christus gehad nie. Daar staan geskrywe, luister mooi na die woord wat die Here het daarvan bevestig. Johannes 8:34 sê Jesus vir hulle, dit verseker ek julle, elke wat sonde doen, as jy sonde doen, jy wat vandag na my luister, of jy in sonde lewe of sonde doen, of klaar sonde gedoen het, elke wat sonde doen, is een slaaf van die sonde, so jy is een slaaf van Satan. In vleeslike taal praat ons van sonde, in geestelike taal praat ons van Satan. Galasiërs 6:7-8 sê die woord vir jou, moet nie jylle self mislei nie, God laat nie met hom spot nie, die wat dink God is hulle chommie, wat een mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van sy sonnige natuur saai, dit is nou wanneer jy in sonde bly lewe, sal van die sonnige natuur dood en verderf oes. Maar wie op die akker van die gees saai, dis die Heilige Gees, sal van die gees die ewige lewe oes. Nou, nergens in die Bybel het Jesus of sy apostels reg in eie hande geneem nie. Ek sê dit weer, luister mooi. Nergens in die Bybel het Jesus of sy apostels reg in eie hande geneem nie. Simon Petrus het probeer, Simon Petrus, ons weer aan die tuin van Gethsemane, maar Jesus het hom baie vinnig vermaan en stil gemaak. Daar staan geskrywe, ek staaf en bevestig dit, Matteus 26:51-54, een van die wat saam met Jesus was, dit is Simon Petrus, gryp toe die swaard en trek dit uit. Hy slaan na die slaaf van die hoofpriester en kap sy oor af. Toe sê Jesus vir hom, sit jou swaard terug in sy plek, want allemaal wat na die swaard gryp, sal dier die swaard omkom. Of dink jy, ek kan nie my Vader om hulp vra nie, hy sal dadelik vir my meer as 12 legioene engele beskikbaar stel, maar hoe sal die skrif dan vervul word, wat sê hoe die dinge moet gebeur? Jy sê die klein profete, groot profete het geprofeteer, dat Jesus die Christus sou kom, wat sal hy op aarde gedoen het, so dit was alles deel van die doel en die plan, wat Jesus Christus moest deurgaan, dit is alles deel van die profesie. Nou, die Satan, luister baie, baie mooi, het baie geestelike regte oor die seun, omdat hy bly volhard in sonde na hoeveel vermaan is. Ek wil julle verduidelik die hele situasie, hy weet precies, die seun, hy weet precies wat die waarheid is, hy is al meer as 7 maal gewaarsku, maar hy wil nie luister nie. Weet jy hoe ernstig is God oor sonde, my liewe broer en sister? In die vroeë Bybelse dae, voordat Jesus gekom het, het mense hulle lewens verloor deur sonde. Vertel jy nou, daar was nie genade vir hulle nie. Vandag verdrink ons mense in sonde. Ons lewe of God nie bestaan nie. Ons lewe of die Bybel totaal en al verval het. Dit is absoluut skokkend om te sien hoe geestelik blind en doof ons mense geraak het. Nou die dag het 'n groot gedeelte van die gesin, hierdie selfde gesin waarvan ek praat, sy huis ook afgebrand,
Soms moet een mens gaan stil raak en kyk na jouself en na jou omstandighede. Jy moet weet waar al hierdie noodlot vandaan kom. Is dit beproewings en verdrukking van die Here af wat God toestaan oor jou lewe, of het Satan geestelike regte oor jou lewe verkry omdat jy bly volhard in sonde en nie wil luister nie? Jy is dus ongehoorsaam. Jy is vir jou eie val verantwoordelik. Jy is gedoem om tot 'n val te kom. Kyk vir 'n slag om jou rond. Kyk na die omstandighede in die land en in die wêreld. Kyk na al die moorde hier buite, verkrachtings, diefstal, haat, verdrukking, kindermishandelings, onsedelik en so voort in ons land. My liewe broer en suster, die Satan is nie hier om te speel nie. Hy gaan definitief nie vir jou bokschokkies en blomme gee omdat jy die Here dien nie. Hy gaan definitief nie vir jou 'n rooi tapijt uitrol en vir jou dankie sê dat jy die Here dien nie. Nee, my liewe broer en suster, hy gaan alles in sy vermoë doen om die lewe vir jou ondraaglik te maak, hel te maak en jou tot 'n val te bring. Dis wat hy gaan doen. Hy is daar om jou lewe te steel, te verwoes en te vernietig. Hou op, dobbel met jou kaartjie hemel toe. Vat verantwoordelikheid vir jou eie dwaase optredes en besluite. Soms laat die Here toe dat daar aanval op jou gerig word, want jy luister nie. God is 'n regverdige regter. Hy het nie wit broodjies nie. Hy is nie aannemer van 'n persoon nie. Hy sal nooit jou kant kies net omdat jy sê jy's 'n Christen nie. Jy moet die Bybel ten alle tye kan gehoorsaam en daarvolgens lewe. Die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te kan behaal. Dis hoekom die Bybel daar is. Nou omdat daar baie geestelike regte in die seun se lewe oop is, kry Satan die reg uit die hemel uit om die seun aan te val. Die Satan kan absoluut niks doen as ons Vader in die hemel hom natuurlik nie toelaat nie. God is in beheer van alles, goed en sleg. So ja, die seun moet verantwoordelikheid vat vir sy eie dade, keuses en besluite. Niemand van ons is groter as die woord van God nie. Soms moet jy onder 'n brug slaap om wakker te word. Soms moet jy alles verloor in jou lewe om gered te kan word. Vra my, ek weet waarvan ek praat. Ek was daar, ek weet hoe dit voel. God kan alles wat jy het, alles wat jy besit, my liewe broer en suster, luister baie mooi, ek wil dit weer sê. God kan alles wat jy het, alles wat jy besit, binne sekondes wegvat, verander. Alles is in sy hande. Niks wat jy het of wat jy besit, het ewigheidswaarde nie. Dit kan binne sekondes van jou weggeneem word. Daar's net een groter vyand as Satan hier buite en dit is jy jouself. As ek en die Here jou natuurlik op jou knie kan bring, sal Satan dit vir jou doen. Nou, jy kan nie iemand help wat nie gehelp wil word nie. Baie mense het hulle eie God geword. Hulle dink hulle is untouchable. Hulle wil nie luister nie. So ja, soms is dit beter om nie emosioneel of persoonlik betrokke te raak nie. Die woord sê elke knie sal buig en elke tong sal getuig. Nog bewyse en voorbeelde uit God se woord het is die volgende. As ons kyk na Johannes die Doper, as ons kyk na hierdie hele situasie van hoe die dronk man met sy vriende oorjaag en nou die seun aanval en aanrand daar by die kantore, as ons kyk na die bewyse wat ons kry in die Bybel uit en hoe ek optree en die wysheid wat ek mee praat wat God my kalm en rustig gemaak het, dan kyk ons na 'n man soos Johannes die Doper. My liewe broer en suster, sien in jou geestes oog hoe word hy natuurlik sy kop afgekap en ja, ons weet dat die tyding, die hartseer wat daarmee gepaard gegaan het, maar die skok wat tot die Christene gekom het, toe Johannes die Doper se kop afgekap het. Nergens in die Bybel sal jy sien dat Jesus Christus en al die ander Christene opgegang het, opgebende, en nou gaat hulle terug, en hulle gaan nou daai mense wat nou Johannes die Doper se kop afgekap het, gaat hulle nou voeter, of hulle gaan reg in eie hand neem, kwaad vir geld. Verstaan jy, nog 'n voorbeeld, as ons kyk natuurlik na Stefanus, toe hulle hom doodgegooi het met klippe. Nergens het Petrus of Simon Petrus of Paulus of al die ander disippels opgegang met al die gelowiges en nou die mense wat vir Stefanus gestenig het gaan kwaad vir geld het en reg in eie hande vat en daai mense ook gaan doodskiet tot of gooi met klippe of slaan. Jy sal dit in die Bybel kry nie. Verstaan jy, ou moet altyd jou optredes toets met die woord. Baie belangrik. As ons kyk ook na Jesus Christus, ons weet dat Jesus gekruisig is. Hoekom? Omdat hy die waarheid gepraat het deur wie? Deur sy eie mense. Maar nergens daarna, na Jesus gekruisig is,
het die disciples hande gevat, saamgestaan, en allemaal wat Jesus aangeraak het in sy lewe, opgehits om nou reg in eie hande te vat, en beheer te vat oor die hoofpriesters en oor die Romeine nie. Nee, my liewe broer, sister, dit het nie gebeur nie. Jy sien, dit is vir my altyd skokkend as ek kyk na Jesus se verhaal, as hy ou hoor in daai 3 jaar wat hy al die wonderwerke en tekens doen, en demone uit mense uitgedryf het, en mense genees, en dan wonder 'n mens, Jesus het baie mense op so 'n manier aangeraak, wonderbaarlik aangeraak, maar die dag toe hy veroordeel is om gekruisig te word, waar was al die mense? Ek vraag altyd vir myself, waar is die 5000 wat gevoed is met die broodjies en die visies? Waar is allemaal wat demone uitgedui? Waar is allemaal wat genees is van siektes? Dis snaaks, en as ons sien hoe Jesus daai tyd behandel, waar al die mense was, hulle was weg, hulle het weggekruip, hulle wou nie betrokke geraak het nie, so sien ons vandag dit in ons eie lewens, in ons eie bedienings. Dis eintlik lagwekkend, maar ja, dis die waarheid. Maar nêrens sal jy sien dat die disciples, die 11 disciples na Judas, hy het mos nou selfmoord gepleeg, maar daar het, dat hulle by mekaar kom het en reg in eie hande begin vat het en kwaad vir kwaad vir geld en reg in eie in die ouens geslaan het of wapens opgelig het en mense begin doodskiet. Jy sal nie daai voorbeeld in die Bybel kry nie. Nog een voorbeeld wat ons kan noem is Jakobus wat doodgesteek is met 'n swaard. Verstaan jy, die Christene van daai tyd, die gelowiges het nie opgegang by mekaar in 'n bende gestig en nou gaan ons reg in eie hande vat en mense slaan en klippe gooi en kwaad vir kwaad vir geld en reg in eie hande vat. Dit het nie gebeur nie. Jy sien, die woord sê moenie reg in eie hande neem nie, moenie kwaad vir kwaad vir geld nie, en los die oordeel, straf en vergelding vir die Here. Hy is God en hy is in beheer. Baie baie belangrik. Nou vra altyd vir jouself die volgende vraag. Luister baie mooi my liewe broer en suster. Maak vir jou koppie koffie man, kry vir jou koppie tee of kryf jou glas koerank goed, maar sit af die selfoon en maak vir jou spasie, maak vir jou tyd, dat jy kan hoor wat vandag op my hart vir jou gelewe word. Jy gaan baie leer, kyk na die hele opset, dit wat ek vandag aan jou verduidelik. Vra altyd vir jouself die volgende vraag. Die manier hoe jy tans lewe, die manier hoe jy praat en optree, die manier hoe jy ander mense behandel, die manier hoe jy praat en optree, die voorbeeld wat jy vir mense stel, is dit die heel beste wat jy vir God kan doen? Dis my vraag vandag aan jou. Is dit die heel beste wat jy vir God kan doen? Nou wat ek wil vandag vir jou vra is, is dit die heel beste wat jy vir God kan doen? Is dit die heel beste hoe jy kan lewe? Vooral na alles wat Jesus vir jou aan die kruis gedoen het, is jy dankbaar? Betoon jy genoeg berou, eerbied en lof aan ons koning Jesus Christus? My liewe boetie en sissie, nooit maar nooit wil jy eendag as die trompet blaas voor Jesus Christus staan en hakkel nie. Jy wil weet waar jy nie gaan. Die woord sê, laat die dooies begrawe, volg jy my. Nooit wil jy eendag in die hemel instap en agter mense wegkruip vir die manier hoe jy op aarde gelewe het nie. Vir die manier hoe jy jou werk vir die Here Jesus Christus op aarde gedoen het nie. Jy moet weet, jy het jou heel beste vir die Here gedoen. Jy het hom verheerlik en nooit sy naam in oneer gebring nie. Voete van klei het ons allemaal, dis die waarheid. Niemand van ons is perfect nie. Maar daagliks moet dit vir jou een passie wees om in geregtigheid en heiligheid voor God te lewe. Moet nooit van God se genade of van Jesus se kruis dood 'n bespotting maak nie. Dit doen jy natuurlik op eie risiko. Die woord sê, gaan uit en sondig nie meer nie. Nie gaan uit en misbruik God se genade as 'n verskoning om in sonde voor te lewe nie. God haat sonde. Ek sê dit weer. God haat sonde. Nooit sal jy God met sonde kan behaag nie. Die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te behaal, om hemel toe te gaan. Gehoorsaam hom. Die pad na die hemel is dun en smal, en min mense gaan daarin. Ek sê dit weer, die pad na die hemel toe is dun en smal, en min mense gaan daarin. Die pad na die verderf is groot en breed, en baie mense gaan daarin. Kies vandag, jy wat vandag na my luister, kies vandag op watter roete, watter pad, watter wee,
jy wil volg. Ek kan nie die besluit namens jou maak nie. Dra jou eie kruis vir die Here Jesus Christus. My kruis is swaar van al die werk wat ek vir die Here doen. Ek gaan nie jou kruis ook vir jou dra nie. Vat verantwoordelikheid vir jou eie keuses en besluite en jou dade in Jesus Christus se naam. Jy weet die dronk kliënt, as ons kyk na die man wat dronk is en sy kliënte, wat oorgejaag het na die kantoor toe om nou die seun, die bestuurder van die oord aan te rand. Daai kliënt, daai dronk kliënt, was 'n getroude man gewees. Ja, jy kan hom aangee vir aanranding, ja, jy kan hom dagvaar vir pyn en lyding, ja, jy kan hom laat toesluit, maar wie betaal die prys op die ou einde van die dag, my liewe broer en suster, sy vrou en sy kinders natuurlik. Hulle is die verloorders in die saak, nie hy nie. Maar waar God nie is nie, my liewe broer en suster, is Satan baas, en dis absoluut die waarheid. As jy dronk is, het jy geen beheer oor jou emoties, jou acties of jou uitsprake nie. Daar word soveel skade deur drank veroorsaak. Baie families en huisgesinne is al uit mekaar uitgeruk en verwoes deur drank. Dis die waarheid. Dit is 'n baie onskuldige en gevaarlike dwelm. Min mense hier buite weet dat dronkenskap jou plek in God se koninkryk kan kos. Het jy dit geweet? Jy wat vandag na my luister, of jy 'n man is of 'n vrou is, 'n jong seun of 'n ouer man, het jy geweet dat dronkenskap jou 'n plek in God se koninkryk kan kos? Gaan lees Galasiërs 5 vers 13 tot 26, daarso van vers 19 af tot 21, die sondige natuur. Jy sal sien, dronkenskap is hard en duidelik daar vir jou om te lees en te verstaan. Verstaan jy, baie, baie belangrik in jou eie Bybel. Nou, moet nooit toelaat dat drank jou baas word nie. Bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. Dit is wat die woord van God ons leer. En bewys dit met dade wat by jou bekering pas. En dis hoekom Jesus Christus vir ons almal kom leer dat 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, 'n slegte boom nie goeie vrugte nie. So as jy na 'n persoon kyk, of hy 'n man of 'n vrou is, watter kleur sy vel, watter taal hy ook al praat, waar hy ook al bly, kyk hoe lewe hy. As hy sê hy's 'n Christen, maar jy kan nie Jesus Christus in sy lewe sien nie, is daar 'n probleem. So hy dra slegte vrugte. En wie is binne hom? Is Jesus binne hom of is Satan in hom? Satan is in hom. Vertel, onthou, elke mens sy liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid. Nou, die gelykenis van die skoolonderwyseres, ek wil vir julle, dis 'n gelykenis wat ek self by mekaar gesit het in 'n kwessie van 1, 2, 3 weke. En ek wil vandag vir julle sê, as ons kyk na 'n skoolonderwyser of 'n skoolonderwyseres, baie van hulle leer baie, baie hard om gekwalifiseer te word. En op die einde van die dag, as hulle nou klaar gekwalifiseer, doen hulle aansoek vir werk en hulle word byvoorbeeld hierdie departement van onderwys aangestel. En weet jy wat, nou kom jy as 'n onderwyser of 'n onderwyseres, kry jy 'n klas om natuurlik 'n klas voor te gee. Wat maak die saak, wat is jou betrekking, wat is jou, waarvoor jy geleerd is nie. Nou op elke van die dag, as jy 10 kinders in jou klas het, en jy staan op as onderwyser en jy begin vir daai klas gee, jy gee vir hulle onderrig, en daai hele jaar, jy is op jou pos, elke dag is jy op jou pos, jy is by die klas, jy doen jou werk, die beste van jou vermoë, en na 'n jaar se werk, al het jy alles geleer, alles verduidelik, dryf daai 10 kinders. Dan kan jy dit nog bietjie aanvaar, jy gaan pak slaag kry by die departement van onderwys, en dan gaan jy nog 'n kans kry. En dan vat jy daai selfde kinder wat gedryf het daai jaar, nou gee jy weer vir die klas vir nog 'n jaar. Verstaan jy? En dieselfde, daai tweede jaar, doen jy alles in jou vermoë. Jy's op jou pos, jy's nie aan weet afwesig nie. Jy's elke dag by jou werk, op jou plig. Jy's geleerd, jy doen die beste van jou vermoë omdat jy ook lief is vir daai kinders, omgee vir daai kinders. Jy wil graag hê hulle moet sukses in hulle lewens behaal. En na daai tweede jaar dryp hulle weer, wat hulle leer nie. Vertel jy, op die einde van die dag, so gaan dit nou aan, miskien vir 2 of 3 jaar, en nou begin jy, wat die onderwyser of die onderwyseres is, begin nou moeilikheid kry by die beheerliggaam of van die onderwysdepartement, want nou begin jy op sak en as sit soos Job, en jy begin jouself nou bevraagteken, is die probleem ek, is die probleem die onderwyser, is dit myself, die onderwyseres. En op die einde van die dag, vertel jy dan begin jy, hoe kan ek sê, Jy begin spoed verloor in jou lewe, jy begin moedeloos raak in jouself, jy begin jouself teleurstel, en jy soek altyd al ewig die foute in jouself.
Terwyl op die einde van die dag die kinders nie ook hulle samewerking gee nie. Nou op die einde van die dag enige beroep hier buite. Maak nie saak of jy 'n dokter is nie, maak nie saak of jy 'n rekenmeester is nie, maak nie saak of jy wat jy ook al doen hier buite of jy bestuurder van 'n transportbesigheid is, wat jy ook al doen. Baie belangrik, elkeen van ons werk hard om sukses te ontvang. Jy werk hard, jy leer hard, jy bou jou onderneming, jou besigheid hard om 'n sukses daarvan te maak. Almal van ons, dit is in die mens, dit is die natuurlike wese vir wie ons is. Maar op hierdie van die dag, as jy 'n diens doen, en vertaal jy, en dit werk jy altyd uit nie, al het jy hoeveel effort in sit, al het jy hoeveel, hoe kan ek sê, met passie was jy teenwoordig, jy was nooit afwesig nie, jy het regtig met passie jou werk gedoen, en op hierdie van die dag val het in mekaar, as hy altyd geneig om te begin vingerwys na jouself en die fout altyd by jouself te soek, wat almal van ons streef om suksesvol te wees. Nou, dit werk dieselfde, die gelykenis van die skoolonderwyser is, dit werk dieselfde op die geestelike beroep wat ons ook doen. Die geestelike betekenis is baie belangrik, dat God roep ons op, ons word opgeroep deur die God wat hemel en aarde geskaap het, ons vorm deel van sy koninkryk, hy roep ons in diens, hy gee ons die gesag, die autoriteit, hy gee vir ons die opdrag om 'n sekere werk vir hom te doen, vir alles hy jou geseën met wysheid om die woord te verkondig, het die Here jou opgerig, hy seën jou met die Heilige Gees, en hy seën jou ook met gawes van wysheid, van die 9 gawes van die Heilige Gees, nou baie belangrik, as jy op die einde van die dag jou werk doen, soos jy jou opdrag kry, van jou beheerliggaam af, van jou departement van onderwys af, as ek het so kan verduidelik, van God af, en jy bly die woord verkondig, verstaan jy, ek verkondig al die woord vir oor die 7 jaar, verkondig ek die woord, die evangelie, en partykeer stuur die Here my uit na sekere mense toe, maar op die einde van die dag, as jy 1 jaar, 2 jaar, 3 jaar, 4 jaar, 5 jaar, 7 jaar in iemand se lewe investeer het en baie gepraat het en daai persoon bly nog steeds volhard in sonde en hy bly, hoe kan ek sê, die sonde die genade van God uittart, dan begin jy later, dit is mens wees om te begin kyk na jouself, luister, lê die probleem nie by jou nie. Nou wat lekker is op die einde van die dag, dit is waar die stem van die Heilige Gees inkom, wat jy hierdie sake voor die Here sit en sê, Here, ek is elke dag op my pos, Here, ek vat nie af by die werk nie, om die waar sê word ek nie eers betaal vir die werk wat ek doen nie, ek bou en ek maak vir my 'n skatkis in die hemel by mekaar. Verstaan jy, waar kry ons vergoeding op die einde van die dag vir die werk wat ons doen? My liewe broer en suster, ek werk nie vir salaris en ek ken dit nie. Ek werk vir 'n skatkis in die hemel. En dis hoekom ek altyd sê, jy kan nie hierdie werk vir geld doen nie. Dit is net eenvoudig. Jy kan nie geld op 'n siel sit en vir 'n persoon sê, luister hier, jy in die Kaap, jy wil hê ek moet jou daar bedien, betaal gou vir my R5000 en dan kom ek oor daai kant toe. Dit werk nie so nie. By die Here, as hy jou opdrag gee om iets te doen, dan sal hy ook die finansies gee, deur wie ook al, om te investeer. As hy jou die opdrag gee, is die geld klaar in die rekening. Vertaal jy, dit is hoe die Here werk. As hy jou opdrag gee, is alles klaar in plek. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, ou is geneig, miskien nie net ek as 'n geestelike leier, maar baie ander geestelike leiers hier buite, wat begin baie keer vra, maar weet jy wat, jy sit soveel effort in, jy versprei die woord na hoeveel platforms van Facebook en WhatsApp en Telegram en YouTube, jy gaan uit as die Here jou stuur om mense aan te raak met die woord te bedien, maar baie keer gaan by die een oor in en by die ander oor uit, jy is op jou pos en jy praat, en die mense wil net eenvoudig nie hoor nie, hulle wil nie luister nie, en op elke dag dan vraag vir jouself, dat jy kyk rondom jou en sê, Here, maar ek sien nie vrug en seën op die werk wat jy doen nie, dan sê die Here vir jou, jy weet wat, die werk, die roeping wat ek jou opgeroep het, is nie 'n maklike werk nie, jy sal gehaat word deur die wêreld, en dat ek vandag vir jou sê, dan ga jy na die Here, en jy vra, Here, is daar iets wat ek verkeerd doen, bedien ek uit my plek uit, of was ek ongehoorsaam, of leen ek my ore uit aan een dwaalgees, of aan een leengees, en die Here sê, nee my kind, jy is soos die skoolonderwyseres, elke dag is jy op jou pos, ek het jou gesien met die nodige wysheid om jou werk te doen, maar weet jy wat, die leerlinge, wil nie hulle werk, hulle wil nie hulle deel ook gee nie, versta, hulle is meer gemaklik in hulle self, om nie te studeer nie, hulle stagneer in hulle geloof, hulle stagneer in hulle werk, in hulle opleiding, en hulle wil alles hee, maar hulle wil niks doen nie, versta, baie mense wil absoluut niks doen nie buiten, hulle wil nie groei in hulle geloof nie, hulle is gemaklik in die stoele en wat hulle sit, en op die ander dag, as dinge om jou verkeerd gaan, of het voel vir jou, of dinge om jou verkeerd gaan, dan wil jy vingers na jouself wys, op die ander dag, is dit hulle eie skuld,
En so werk met die leerlinge van die onderwijzer of die onderwijzeres. Sy kan alles in haar vermoed doen om die klas te leer. As die kinders nie ook hulle huiswerk doen en hulle deel gee nie, dan gaan dit op die einde van die dag gaan dit nie uitwerk nie, en is hulle verantwoordelik vir hulle eie val natuurlijk. Dit is hoe dit werk. En dit is die gelykenis wat ek vandag vir julle wil vertel, hoe ek het verduidelik in vlees, en hoe dit werk in die geestelike aspek ook. Dit precies werk het so. Jy kan die saad saai en jy kan op jou poort wees op die einde van die dag, as hulle nie ook vat nie en rarig honger is vir die woord van God, te begin die woord en daad in hulle lewe sit, is hulle besig om hulle tyd te mors, en hulle mors eindelijk hulle eie tyd, verstaan jy, want die Heer is die getuie in die hemel, hy het jou uitgestuur na hulle toe, soggens en saans stuur ek my profete na jou toe, maar jy wil nie geluister het nie, en dit is wat automatisch gebeur, op die einde van die dag, vertaan jy, Jesus Christus, die voorbeeld wat ons in die Bijbel stel, Jesus het die hele tyd achter mense aangehardloop en gehoor, hulle gehoorsaam jy my, lewe en son het jy weggedraai van, Jesus het die gedoe, jy kry 'n kans, en jy moet daar volgens lewe, dit is jou kees, dit is jou besluit, op die einde van die dag, as die bus verby is, is die bus verby, dit is hoe dit werk, en daar baie ander mense wat honger is, vir die evangelie van God, nou baie belangrik, te vertaal ons dividend is, wat ons ook graag sien in die woord, wat die Heere van my gee, om al hierdie saam te vat, vertaal, jy wil aan vrug en seën in jou werk sien, nou 1 Korintiërs 9 vers 7 tot 10, sê die Heere, wie dien ooit op eie kostes as soldaat, wie plant 'n wingerd en eet die van sy vrugte nie, of wie pas vee op en geniet die van hulle melk nie, wat ek sê, is nie maar net alledaagse waarhede nie, sê die wet dit nie ook nie, in die wet van Moses staan daar toch geskrywe, jy mag nie 'n beest waarmee jy graan door sy bek toe bind nie. Is dit miskien oor die beeste dat God om bekommer? Of sê hy dit juist terwille van ons? Ja, terwille van ons is dit geskrywe. Hy wat ploeg, moet met verwagting ploeg, en hy wat dors, moet het doen met die verwagting om sy deel te ontvang. Verstaan jy, daar is absoluut niks verkeerd om te verwag dat mense dit deel ook doen. Vir dit wat jy uitgestort het oor hulle lewe vleeslik, om ook geestelik dit te sien, die geestelike impak wat jy op hulle lewe gaan, ook vleeslik te sien hoe hulle dit uitleef, en die ondersteuning wat jy kry daar, dit is menslik vir enige persoon om daarna te kyk. Nou 1 Timoteus 5:18, gee die Heere ook vir my, want die skrif sê, jy mag nie 'n beest waarmee jy graan door sy bek toe bind nie, en ook, die arbeider is geregtig op sy loon. 2 Timoteus 2 vers 6 sê die Heere, die boer wat die harde werk doen, behoort eerste 'n deel van die oes te kry. Verstaan jy, dis hoe dit werk, en dis hoe kom ons sal ons vergoeding definitief eendag in die hemel kry, want dit wat die Heere sê, maak vir jou skatkis in die hemel by mekaar, dit is wat baie belangrik is, en dis hoe kom ons werk kan doen, en weet God voorsien bo natuurlik, verstaan jy, en ja, die Heere sê ook vir ons dat ons sal die beproewings en verdrukking gaan, as jou geloof jou niks kos nie, dan beteken het ook niks nie, my liewe broer en sister, daar is baie, baie, baie harde woorde, as jou geloof jou niks kos nie, dan beteken het ook niks nie, 1 Petrus 1, vers 6 en 7 sê die Heere, verheug julle hier oor, selfs al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word, deur allerhande beproewing, so dat die egtheid van julle geloof getoets kan word, so jy gaan getoets word, julle geloof is baie kostbaarder as goud, goud wat vergaan, selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets, en die egtheid van julle geloof moet ook getoets word, so dat dit lof en heerlikheid en eerwaardig mag wees by die wederkomst van Jesus Christus. So, jou geloof gaan gesuiwer en getoets word, verstaan jy, baie baie, jy sal soos goud gesuiwer word, en deur allerhande beproewings en verdrukking gaan, maar by eendag vol ons sal reg wees as Jesus Christus kom. Nog 'n belangrike skrif wat die Heere gee is 2 Korintiërs 10 vers 17 en 18, maar die skrif sê, hy wat roem, moet in die Heere roem, die man wat die proef deurstaan het, is nie die een wat homself prys nie, maar die een wat deur die Heere geprys word. Verstaan jy, dit gaan oor om God te verheerlik deur jou geloof en gehoorsaamheid, nie mense nie. Nou 1 Korintiërs 10:13 sê die Heere, God sal nie toelaat dat jy buite jou vermoë of jou kragte beproef word nie. Geen versoeking wat meer is as wat 'n mens kan weerstaan, het julle oorval nie. Hy sal nie toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie, as die versoeking kom, sal hy ook die uitkoms gee, sodat julle dit kan weerstaan. Jy sien my liewe broer en suster, as jy die sonde weerstaan,
En jy draai weg van die sonde, sal die beproewings daar wees. Maar as jy dit weerstaan, sal jy oorwinning daardeur kry. Baie belang, jy kan nie in sonde voortlewe nie. Nou, ek wil julle vertel, ek het die laaste voice note video wat ek gemaak het, was die een wat ek in die bosveld gemaak het. En ek wil vandag vir julle sê, toe ek terugkom van die bosveld af, het ek sonder enige rede net 'n papwiel gekry, seker 5 of 10 kilos van my huis af. Daar was absoluut geen doel en rede vir dit nie. Vertel, ons het die wiel geondersoek, die wiel het net pap geword. Nou, ek wil vandag vir jou sê, jy het omtrent 2 grade nodig om my kar te pak, vir alles ons as gesin weggaan, want dit is nie 'n groot kar nie, en jy bly bietjie besig om die kar ordentlik te pak. Nou, 5 kilos voor my huis, toe kry ek nou die papwiel, en ek moet alles in die kar weer uitpak. Nou, natuurlijk was ek ongelukkig, ek was definitief nie blij nie, ek het eindelijk maar die poppe bietjie in die pram het gegooi, want die ou sien ding, jy weet, partyke het jy tunnelvisie, jy sien dinge soos jy dit wil sien, en jy verstaan nie al hierdie dinge nie, en dat ek vir jou sê, hierdie aanval, hierdie beproefse verdrukking, gaan ek time and again in my bediening so deur, van middelgraad tot hooggraad, gaan ons deur groot beproefse verdrukking, en hier was een van die beproefse verdrukking, dit gaan alles oor die werk wat ons doen. My liewe broer, sister, die woorde wat ek gepraat het in die bosveld, het baie, baie hard geslat hier buiten, en Satan is op sy achtervoete, hy is kwaad, en ek kan vandag vir julle sê, hy wil my dood hee, hy wil my uit hee, en hy soek enige rede om my lewe vir my te ontwrig en te ontseen en ondraaglik te maak, en dis precies wat daar gebeur het. Jy weet, op die einde van die dag, hy wil my dood hee, hy wil my uit hee natuurlijk, maar ek gee hom geen eer en geen erkenning. Jesus het hom klaar aan die kruis oorwin, baie, baie belangrik, aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring, my liewe broer en sister, dit is volbring, dit is vir my die grootste woord in die hele Bybel, dit is volbring. Kolossense 1 vers 13, 14, sê die Heere vir ons, hy het ons uit die mag van die duisternis uitgeruk, weggeruk en ons onder die heerskappy gestel van sy Seun, Jesus Christus, wat hy lief het, deur die Seun het ons die verlossing gekry, die vergewing van ons sondes. Absoluut, ongelooflike groot skrif daai. Jy sien, hy, die Heere gee ons die mag om op slang en skerpioene te trap. Die woord sê, hy gee ons die mag om bose magte uit te drijf. En dit wat die woord vir ons leer, Jakobus 4:7, onderwerp julle aan God, weerstaan Satan, staan die duivel teen, weerstaan Satan, en hy sal van jou wegvlug. Jy sien, my liewe broer en sister, op die einde van die dag, na ek nou omgekrap is oor die kar se wiel, wat pap geraak het, en ek is baie ontwrig, ek was nie op 'n lekker plek, ek was bietjie kwaad daaroor gewees, ek was baie, baie ongelukkig, en toe ek nou klaar op die einde van die dag my emoties rustig kry het, en weer sonneblyns gedoen het, en al die type goed, toe wys die Heere vir my 2-3 dae later, dan weet jy wat, hy het toegestaan, dat my wiel pap word, ek weet nie wat vooruit kon gebeur het, hy moes my 'n halfuur terughou het, omdat Satan iets anders te vir my beplan het voor en toe. Vertel, ek kon miskien saam met my huisgesin in 'n absolute groot motorongeluk gekom het. Vertel, ek kon, miskien kon ons gekaap geword of geskiet geword het, of ons kon by my huis aangekom het en daar was mense binne die perseel of wat daar probeer inkom het en dan draai hulle om en hulle of hulle skiet op ons. Vertel, jy die Heere weet wat is die noodlot wat Satan beplan het, en weet jy wat, die Heere se intrede optrede het hy dit gestop, hy het my vir 'n halfuur teruggehou. En dan voel hy ou skaam vir jouself, dan voel hy ou eindelijk partykeer, ja, ou verstik in jou tong, soos ou Job. Vertel, hy wil ook God bevraagteken het, en in Job 38, 39, 40 en 41, begin God die vraag en Job moet antwoord. Vertel, hy kon God die verantwoord, hy het in sy eie woorde verstik, en Jesus Christus, God die Vader het omgedaan voor sê, moet my nooit in jou leven bevraagteken nie, en ja, ons is mens, swakkelinge, ons maak allemaal foute, en so leer die Heere vir my om alles te verstaan, om te loof eer en prys, soos Job 2 vers 19 sê, in goeie en natuurlik in slegte tye. Nou, jy weet my liewe broer en sister, verskonings, jy soveel verskonings van mense hier buiten, as ons kyk na die werk wat ek vir julle doen, weet party mense sê, my leerstellings, my briewe, my voice notes, my videos, is hopeloos te lank. Dis wat mense vir my sê, want as jy by mense kom, dan kan jy achterkom of hulle jou goed lees of nie, of jy kan achterkom hulle leer, luister miskien net een stukkie van die voice note of die video en sit hulle af.
Verstaan, dan kan jy achterkom op die manier hoe hulle optree en praat, hoe hulle ander mense behandel, dan kom jy achter, maar luister, hierdie mense het nie idee wat ek hulle leer nie. Verstaan, ek hoef jy elke dag by jou huis te wees of deur jou deurkosyn te stap om die woord van God te verkondig nie. Weet jy wat, die Here het dit so gemakkelijk gemaakt deur tegnologie en die praat private van jou eie huis, jou eie kamer, kry jy elke dag woord. En dit wat die Here my leer, gaan nie oor Koert, het gaan nie oor Koert se opinie nie. Dit gaan alles oor Godse opinie. Dit wat die Heilige Gees vir my leer, kry jy gratis op jou telefoon. Ja, vir tydjie is my video's lang, maar ek kan, jy weet my liewe broer en sister, dit is vir my onmoontlik om in 'n uur, om 'n uur se leerstelling, wat die Here op my hart lê, in net 3 minute te kom opsom of afwater om by jou behoeftes in te pas. Ek sê dit weer, dit is vir my onmoontlik om 'n uurse leerstelling wat die Heer op my hart lê en net 3 minute te kom opsom of afwater om by jou behoeftes in te pas. Verstaan my punt baie mooi. Dit gaan nie gebeur nie. Ek los eerder alles wat ek doen voordat ek my werk halfpad moet doen. Ek vat volle verantwoordelikheid vir die werk wat ek vir die Here doen. God word verheerlik deur my gehoorsaamheid en nooit wil ek sy naam in oneer bring nie. Ek glo onvoorwaardelik dat as jy regtig graag wil leer en wil groei in jou geloof, sal jy enigiets moontlik doen in jou lewe om die mylpaal en oorwinning in jou lewe te bereik. Jy moet honger wees vir God se woord. Jy moet moeite doen. Jy moet tyd maak. Jesus het niks afgejaag of afgewater nie. Hoe belangrik, my liewe broer en suster, is Jesus Christus vir jou? Hoe graag wil jy hemel toe gaan? Tel op jou kruis. Vertaan my punt mooi, hou op lei wegsteek, ga verheerlik God deur jou geloof en jou gehoorsaamheid, gee eer en erkenning aan ons koning Jesus Christus, hy het 'n dier prys vir ieder en elk van ons aan die kruis betaal, moet het nooit in jou leven vergeet nie, al wat Jesus van jou vra is tyd, dis al wat hy van jou vra, sorg dat hy op die troonstoel van jou hart sit, nie die wêreld met al sy lekkernye nie, as die bus, my liewe broer, sister, as die bus verby is, is hy verby. Daar staan geskrywe, wie julle ontvang, ontvang my, en wie my ontvang, ontvang hom, wat my gestuur het. Wie 'n profeet ontvang, wat hy 'n profeet is, sal 'n profeet se beloning ontvang, en wie 'n goeie mens ontvang, omdat hy goed is, sal 'n goeie mens se beloning ontvang. Wie aan een van hierdie geringstes net 'n beker koue water gee, omdat hy my disipel is, sal sy beloning kry, dit verseker ek julle. Jy sien die woord is hard en duidelik, verwerp jy my, verwerp jy Jesus Christus wat binne my lewe, en verwerp jy hom wat hom gestuur het. Die belangrikheid, my liewe broer en sister, as dit een ding is wat ek geleer het in die laaste paar weke, veral na die beproeving met my kar se band, se wiel, 5 kilos van die huis af, is hoe belangrik die belangrikheid van intercessors. My liewe broer en suster, gebed dra baie, baie krag. Mense onderskat die krag van gebed. En ek het net weer eens agtergekom hoe belangrik is intercessors. Mense wat bid vir jou, mense wat die pad saam met jou stap. Nog nooit in my hele bediening het ek gesê, dit gaan alles oor Koert, of dit gaan alles oor myself. Om die waarheid te sê, gaan kyk op staan op Jesus se Facebookblad. Elke week word haar boodskap uitgestuur wat ons vra vir gebed, vir ondersteuning, nie net vir my nie, maar vir die bediening en vir Tannie Annetjie op die blad en almal wat deel vorm van die blad, wat ons bid vir gebed, vir ondersteuning, vir intercessors om met ons hande te vat. As dit nou een mens is wat weet hoe belangrik gebed is, is dit ek. Gebed en vas is seker die grootste wapens wat daar is in die geestesrealm, definitief. Gebed dra baie, baie krag en mense onderskat die krag van gebed, dit is definitief so. Ek wil vandag vir jou sê, streef dagliks daarna om die wenstreep in jou lewe te behaal. My liewe broer en suster, die woord sê ons is allemaal oorwinnaars in die Here Jesus Christus, en ons is allemaal in 'n wedloop, en God is nooit te vroeg, nooit te laat, sy tyd is altyd perfek, maar jy moet streef daarna om die wenstreep in jou lewe te behaal. Die skrif wat die Here vir my gee om vir julle te gee is Filippense 3 vers 13 en 14. Ek lees dit vir julle. Broers, ek verbeel my nie dat ek dit alles het nie,
Maar een ding doen ek, ek maak my los van wat achter is en strek my uit na wat voor is. Ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Vertel, waarvoor het die Here jou geroep? Wat is jou doel, jou plan op aarde as jy 'n Christen is? Jy moet dit weet, wat is jou geestelike gawes? Wat het God, wat verwag die Here van jou? Is jy opgeroep in 'n spesifieke bediening? Of het die Here jou geseën met 'n goeie besigheid om vir ander mense te sorg? Wat is jou doel op aarde? Dis baie, baie belangrik. Tree altyd in God se perfekte wil op en wees gehoorsaam. Tree altyd, altyd in God se perfekte wil op en wees gehoorsaam. My liewe broers en susters, word so op my hart gedruk. Die skrywer wat die Here daar gee om vir my te gee vir julle is Romeine 8:28. Of ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. Is jy geroep volgens die besluit van God? Dit wat jy doen, die pad wat jy volg, is jy geroep volgens God se besluit? Het hy vir jou opdrag gegee? Het hy jou die gesag, die autoriteit gegee? Waar jy ook al gaan, wat jy ook al doen, het die Here vir jou daai opdrag gegee, daai gesag, autoriteit. Verstaan jy? Want hy laat het in goede meewerk vir die wat hom lief het en die wat volgens sy besluit geroep is. Baie, baie belangrik. Doen self ondersoek. Ek praat vanoggend met elke geestelike leier hier buite. Kyk na jou omstandighede. Doen self ondersoek. Jy as Christen, toets jou omstandighede. Jy as profeet, evangelis, wat jy ook al is, luister altyd na die stem van die Heilige Gees in jou hart. Jy sien, partytjie sien jy die vrug en seën in vlees nie, maar Gees is jy besig om te bou in 'n ongelooflike groot koninkryk. En dit is waar baie van ons geestelike leiers soms die fout maak. Ons sien nie dividende in die vrug en seën om ons nie, maar sien dit ons omdat ons gefokus is op vlees en nie in Gees nie. En daar waar jy die stem van die Heilige Gees begin deel maak van jou bediening en jy luister na die Here, sal die Here reguit vir jou sê, weet jy wat, maar jy doen werk wat ek jou nie opgeroep het nie, of jy beweeg buite jou gesag autoriteit op, of die Here sal vir jou sê, my kind, soos die onderwyser, die skoolonderwyseres, het ek jou geestelik opgeroep vir 'n geestelike bediening en salwing om die werk te doen. Die probleem lê nie by jou nie, maar mense word blind en doof gemaak. Hulle wil nie volgens my woord lewe nie. Hulle dink ek is hulle chommie. En weet jy wat, hulle is verslaaf in hulle sonde. Hulle wil hulle brood aan albei kante gebotter hê. Verstaan jy, hulle wil die wêreld geniet en hulle wil hemel toe gaan. En dis hoekom die Here hart en duidelik in Openbaring 3:15-16 sê dat die wat lou is, wat hou van die wêreld en wil vir hemel, daai wat lou is, hy gaat hulle uit sy mond uitspoel. Verstaan jy, watter weer wil jy volg? Die smal pad wat na die hemel toe gaan of die breë pad? Jy moet 'n keuse maak. Jy kan nie in die middel daar staan nie. Dit is onmoontlik. Jy kan nie daar nie. Jy doen dit natuurlik alles op eie risiko. Nou, onthou altyd, 'n boom word aan sy vrugte uitgeken. 'n Goeie boom kan die slegte vrugte dra en 'n slegte boom ook die goeie vrugte nie. Verstaan jy, enige persoon wat jy bedien as geestelike leier of as profeet, vertel jy voor die vingers na jouself wys, kyk hier na die persoon. Vertel jy, want as die duiwel daar manifesteer of hulle deure oopgemaak, dan gaan dit natuurlik vir jou openbaar word. 'n Ou wat sê, of 'n vrou wat sê, hy's 'n kind van die Here, maar hy lewe in voorhuwe seks, of hy heilig nie sy Sabbatdag nie, of hy haat, of hy vloek, of hy moor, of verkrag, of molesteer, of betast. Vertel jy, wie's binne daai persoon? Satan is binne hom. Jesus is hier daarsel nie, hoor. En dit is hoekom dit baie belangrik is dat jy nie te hard op jouself sal wees nie, maar altyd kyk na die mense om jou en kyk, want partytjie wil Satan kom kat en muis met jou speel. Dit is wat hy graag wil doen. Nou, moenie met sondaars hande vat nie. Ek sê dit weer. Die woord is hard en duidelik, die riglyne van God se woord. Moenie met sondaars hande vat nie. Moenie emosioneel of persoonlik betrokke raak nie. Dit kan jou val beteken. My liewe broer en suster, ek het eerste graad ondervinding van dit. Dit trek jou partykeer af as jy nie altyd vleeslik die vrug en seën sien nie, maar op die einde van die dag omdat jy emosioneel betrokke raak, te persoonlik betrokke raak, dan trek mense jou af, al die wat geniet om in sonde te lewe. Pas op vir dit. As jy een keer gespreek het, is hulle bloed van jou hande af. Ek sê dit weer, as jy een keer gespreek het, is hulle bloed van jou hande af. Kyk hoe het Paulus opgetree. Kyk hoe het hy ons kom leer. Luister na sy vermaanings. Daar staan geskrywe, 1 Korintiërs 5:1-6, 'n mens hoor werklik van onseelikheid onder julle en dan nogal onseelikheid van so 'n aard as wat selfs onder die heidene nie voorgekom het nie. Naamlik dat 'n man en sy stiefma as man en vrou saamleef. En dan verbeel julle nog, julle is beter as ander. Moes julle nie liewer daaroor getreur het nie.
So sou julle die man wat so iets gedoen het uit julle kring verwyder het. Wat my betref, al was ek nie persoonlik by julle nie, was ek tog in die gees daar. Asof ek werklik daar was, het ek oor die man wat so iets gedoen het reeds in die naam van die Here Jesus tot besluit gekom. Julle daar en ek in die gees teenwoordig, saam met die krag van ons Here Jesus Christus het vergader om hierdie man aan die Satan oor te gee. So sou sy sondige aard vernietig word, sodat sy gees gered kan word op die dag wanneer die Here kom. Julle self verheffing is nie mooi nie. Weet julle nie dat 'n bietjie suurdeeg die hele deeg deurtrek nie? Jy sien wat het Paulus ons kom leer? As 'n persoon so in sonde wil lewe, gee hom oor aan Satan, dat hy woestyn wêreld toe gaan. Verstaan jy, as ek en die Here jou nie op jou knie bring nie, sal Satan dit vir jou doen. En dit is hoe dit werk. As mense in sonde wil vaar, dan vat jy daai persoon, daai hoefiekie met hom gepraat en vermaan en dan gee hom oor in die mag van Satan. Jy bid daaroor. Jy sê, Here, hierdie persoon het nie ore nie. Hy wil nie luister nie. Hy weet al van die God se genade van Jesus se kruis tot 'n bespotting te maak. Vader, ons gee hom oor in die aan Satan en laat hy woestyn wêreld toe gaan. Daar sal die woestyn wêreld is nie 'n lekker plek om te wees nie. Baie baie belangrik. Kom ons lees wat sê Matteus 18 vers 15 tot 17. As jy 'n probleem het met iemand, vertel ons as Christen, as jy 'n probleem het met iemand of dit 'n familielid, 'n vriend of vriendin is of 'n werkgewer of werknemer of 'n ander kultuur, ras. Matteus 18, as jy vandag vir my sê jy's 'n Christen, dan wys hierdie skrif vir jou hoe om op te tree teenoor 'n medebroer, 'n medesuster in die een liggaam van Christus. Hoe tree jy op as daai persoon jou leed aangedoen het? Hoor die woord van die Here. As jou broer of jou suster verkeerd opgetree het teen jou, gaan wys hom tereg waar jy eenkant alleen is. As hy na jou luister, het jy jou broer teruggewen. Maar as hy nie luister nie, neem nog een of twee met jou saam, sodat alles wat gesê word deur het woord van twee of drie getuies bevestig kan word. En as hy na hulle nie luister nie, sê dit vir die gemeente. As hy ook nie na die gemeente wil luister nie, moet jy hom as 'n heiden, as 'n tollenaar behandel. Vertel jy, as hy nie volgens die wee van God se woord wil handel en volgens die riglyne van wat God op die tafel gesit, wat die Heilige Gees ons leer, as hy nie wil hoor nie, jy het genoeg met hom gepraat, genoeg gepraat, dan moet hy gaan. Vertel jy, dan moet jy hom oor, dan behandel jy hom as 'n sondaar, as 'n tollenaar, as 'n heiden. Alright, nou, Jakobus 2 vers 9, ek lees het vir julle in die 1933-53 vertaling, sê die Here hard en duidelik, maar as julle partydig is, doen julle sonde en word deur die wet as oortreders bestraf. Vertel jy, toe daai mans oorry, of hulle dronk was of nie oordronk was nie, om daai ander, om die pa en die seun te slaan, dan kan ek nie kant kies nie. Vertel jy, jy kan nie die pa se kant kies nie, jy kan nie die seun se kant kies nie, jy kan ook nie dronk mense se kant kies nie, nog minder vir Satan, ook nie jou eie ek nie. Jy moet doen wat die Heilige Gees vir jou sê. Vertel jy, en dan die Bybel is jou riglyn, jou kompas om vir jou te wys dat die besluite wat jy maak, dit wat jy ontvang, toets jy met die woord en natuurlik leef jy dit uit. Baie jy moet altyd onpartydig, jy moet niemand se kant kies, jy moet altyd as direkte verteenwoordiger van God se koninkryk moet jy die voorbeeld stel. Jy moet die lig vir die wêreld wees, jy moet die sout van die aarde wees, sout brand, sout irriteer. En dit wat belangrik is hierso, jy moet vir die Here en sy koninkryk opkom en nooit Jesus Christus se naam in oneer bring nie. Dan baie belangrik, nog 'n voorbeeld, 1 Korintië 5 vers 9 tot 13, hoor hierdie woord. 1 Korintië 5 vers 9 tot 13. In die vorige brief het ek aan julle geskryf om nie met mense om te gaan wat in onsedelikheid leef nie. Daarmee het ek glad nie die onsedelikheid of die geldgieriges bedreef of bedrieërs of afgodsdienaars van hierdie wêreld bedoel nie. Want om hulle te vermy, sou julle die wêreld moes pad gee. Wat ek geskryf het was dat julle nie moet omgaan met iemand wat homself 'n gelowige noem, verstaan jy, en maar wat in onsedelikheid of geldgierig of 'n afgodsdienaar of 'n kwaadpraat of 'n verdronkaard of 'n bedrieër is nie. Met so iemand, hoor die woord, met so iemand moet jy nie eers saam eet nie. So jy moet nie eers saam met hulle eet nie. Per slot van rekening is dit nie vir my om die mense om oor mense buite die gemeente te oordeel. Dis wêreldse mense. God sal oor hulle oordeel. Maar julle moet oor julle eie mense oordeel. Verwyder die slegte mense onder julle uit. Jy sien, hier is die skrif wat vir jou sê, vir 'n dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, vir 'n geestelike leier, wat vir my sê,
Verwyder die slegte mense onder jou uit. As hulle nie oor het, hulle wil nie luister nie. Gee hulle oor aan die Satan. Stuur hulle woestyn wêreld toe. Bid vir hulle siene natuurlik, maar dat die Here hulle sal vorme maak en dat hulle daarsel, daar gaan hulle tot inkeer kom. Is 'n moeilike plek om te wees, is nie 'n lekker plek om te wees nie. Nou, en nog 'n skrif wat die Here vir my gee om vir julle te wys, is Hebreërs 10, Hebreërs 10 vers 26 tot 31. God straf opsetlike sonde. Ek sê weer, God straf die opsetlike sonde. Verstaan jy, baie keer kom die noodlot op jou af. Dan moet jy begin vra en kyk na jouself hoe jy lewe. Hoor die woord van die Here. Wanneer ons opsetlik bly sondig nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, is daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem nie. Daar bly alleen 'n verskriklike verwagting oor van oordeel en 'n gloeiende vuur wat die teenstander van God sal verteer. As iemand die wet van Moses oortree en 2 of 3 getuies bevestig dit, word hy nie begenadig nie, hy word doodgemaak. Dit was hoe dit gehandel was in die tye voor Jesus Christus gekom het. Hoeveel swaarder straf, dink julle, sal hy kry wat die Seun van God verag het, die bloed van die verbond waardeur hy geheilig is geminnig het en die gees van genade beledig het. Ons weet tog wie hy is wat gesê het, dit is my reg om te straf, ek sal vergeld en verder, die Here sal oor sy volk oordeel. Dit is verskriklik om in die hande van die lewende God te val. Jy sien my liewe broer, suster, mense maak of God hulle chommie of Jesus 'n hemelse kaartjie is wat 'n verskoning is om in sondes voort te leef, want ons is mos onder die genade, die genade leerstelling. Ons start God se genade en Jesus se kruisdood maak ons 'n bespotting van. Mense weet nie wat vir hulle wag nie. Alle eer en respek. En dan 'n skrif wat ek baie lief het, wat ek ook wil met julle deel, weer eens 'n skrif wat ek altyd gebruik. Hy is so kragtig. Dis 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Ek lees dit vir julle, hoor hierso. Hier sê die woord, wat het Jesus op wat hoekom het Vader Jesus na die aarde toe gestuur? Wat het Jesus op aarde kom maak? En hoe onderskei jy of Jesus binne 'n persoon of die duiwel in 'n persoon is? Hoor hierdie woord, 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem. En daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig het hom nie gesien nie en ken hom nie. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sondig. En die Seun van God het juis gekom om die werk van die duiwel tot nie te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die gees van God in hom bly, en hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinder van God en wie kinder van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie, nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. Jy sien hart en duidelik, as jy in sondes voortlewe, dan is dit my teken dat daar 'n absolute groot probleem met jou. Ek sê nie jy het nie die Heilige Gees ontvang nie, maar daar is heel duidelik 'n probleem met jou, en omdat jy volhard in sonde, en ons gaan nie die pad saam kan stap, terwyl jy in sondes volhard, nou hoeveel vermaanings nie, definitief nie. Nou ek wil vandag vir elke geestelike leier, elke dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, wil ek vandag sê vir elke Christen kind van God, bly gefokus, bly sterk. God sal altyd voorsien. Jesus se lewe op aarde is 'n voorbeeld vir elkeen van ons. Hy het dit nie maklik gehad nie. Daar was nie sonskyn en rose, maanskyn en rose vir hom gewees nie. Hy het dit moeilik gehad op aarde. Die Bybel is jou getuieskrif, vertaai van Jesus se grootheid, en ook selfs Petrus, Paulus, Stefanus, Jakobus, Johannes, die doper, as voorbeeld vir ons. Kyk wat is daai manne deur vir die egte suiwer evangelie van Jesus Christus. Kyk die moeilike pad wat hulle moes stap om die werk van die Here te doen. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, dat as jou geloof jou niks kos nie, beteken dit ook niks nie. Ek wil ook vandag vir jou sê, om geestelik te bedien, te beraad, of om voor te stap, is nie 'n maklike werk nie, my liewe broer en suster. Ek erken dit vandag, dit is nie 'n maklike werk nie. Nêrens in die Bybel sê God vir ons, dit sal maklik wees nie. Die wêreld sal ons haat, want ons is nie meer deel van die wêreld nie. Dis werklik so. My liewe broer en suster, is 'n verskriklike moeilike werk hierdie, omdat ons deur absolute groot beproewings en verdrukking gaan, groot geestelike aanvalle wat op ons geloop word, definitief. Nou, soms is dit 'n baie ondankbare, 'n eensame werk, want jy praat wat mense nie wil hoor nie.
Mense hou nie van tug, teregwysing of vermaning nie. Hulle wil nie goeie, hulle wil net goeie nuus hoor. Vertaai, hulle wil hulle ore laat streel. Vertaai, dis hoekom, dis 'n baie ondankbare. Vertaai, baie mense wil net hoor wat hulle wil hoor. Vertaai nou, baie keer is daar geen ondersteuning of belangstelling nie. Almal lewe net vir hulself. Hulle verstaan nie die eenliggaam van Christus nie. Hulle verstaan nie die breed van Jesus nie. Hulle verstaan nie die geestelike aspek van ons geloof nie. Punt. Daar is geen ander redes daarvoor nie. Nou, min mense stel belang. Excuse toch. Min mense sal bel of vir jou boodskap stuur en vra, luister die hond. Hoe gaan dit met jou vandag? Of hoe gaan dit met jou huisgesin? Hoe gaan dit met jou vrou, jou kinders, jou man? Vertaai, kan ek vir jou bid? Kan ek jou help met iets? Kan ek jou bystaan? Jy kry nie so iets in hierdie werk nie. Nie my liewe boetie en sissie, dit gebeur bitter min, selfs nooit nie. Baie Christene hou van die gemakzones van hulle eie stoele. Hulle wil absoluut niks doen nie. Hulle wil nie betrokke raak nie. Terwyl alles met hulle goed gaan, is daar nie 'n probleem nie. Alles is alright. Tot die dag, as realiteit hulle tref, tot die dag wat iemand gedoop, getrou of begrawe moet word, dan is hulle eerste in die ry wat bak aan staan, wat gehelp moet word. Ek het nie woorde vir sulke tipe mense nie, my liewe broers en susters. Daar is net een manier om daaroor te kom of daarmee te deel. Bou 'n brug en kom daaroor. Moenie dat mense jou terughou of jou tot 'n val bring nie. Daar staan geskrywe, luister mooi na hierdie woord, Matteus 25 vers 29 en 30, aan elkeen wat het, sal meer gegee word, en hy sal oorvloed hê, maar van hom wat nie het nie, sal ook die bietjie wat hy het, weggevat word, en gooi die nuttelose slaaf uit die diepste duisternis daar buite, daar, of in die diepste duisternis daar buite, daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Jy sien, as jy wil teruglê, en kyk hoe ander mense die wêreld doen, jy wil absoluut niks doen nie, is hierdie skrifie vir jou, vertaai, jy moet maar weet, vertaai, dat elke van ons moet ons kruise dra, jy kan nie van die kant af sit en kyk hoe ander mense die werk doen, en jy wil nie die lekkerte van die lewe heen, jy wil nie eers hande vat en saam bid of ondersteun nie, en dis skok, en daar is so baie mense hier buite wat so handel. Nou, ek wil vandag vir almal sê, vir elke Christen, elke geestelike leier hier buite, elke profeet, pas op vir misleiding, pas op vir misleiding, moenie jouself blind staar teen groot kerke met groot getalle lidmate nie. In Jesus se tyd was die kerk juist Jesus se grootste vyand gewees. Selfs die fariseërs en die skrifgeleerdes was Jesus nie goedgesind nie. Om die waarheid te sê, is Jesus gekruisig omdat hy die waarheid gepraat het en deur wie? Deur sy eie mense natuurlik. Geestelik was hulle blind en doof vir die koms van die Messias, Jesus Christus. Nou nog is daar Jode wat blind en doof gemaak word. Hulle wag nou nog vir die koms van die Messias. Hulle erken nie vir Jesus Christus as die Messias nie, die Christus die Seun van God nie. Hoekom? Want Satan maak hulle blind en doof. Net God en God alleen kan deurbraak en oorwinning in hulle lewens bewerkstellig. Dit is hoekom vas en gebed, my liewe broer en suster, so belangrik is. Daar is baie krag in gebed, definitief. Ons mense onderskat die krag van gebed. Nou die krag word geskei, die kap word van die koning geskei deur die stem van God. My liewe broer en suster, gaan lees weer daai skrif. Die kap word van die koning. Nie almal wat vir my sê Here, Here sal in die koninkryk van God ingaan nie, maar almal wat die wil van God doen. En dit belang, hoe doen jy die wil van God? Om natuurlik die woord te gehoorsaam. Maar die woord sê ook, my skape sal die herder se stem kan hoor. Jy moet met God 'n verhouding kan hê. Hoe moet hy jou stuur? Hoe moet hy jou opdrag gee? Vertel, hoe wil jy om deel maak van jou huwelik en jou gesondheid, jou finansies, jou besigheid, jou werk, die pad wat jy vir die Here stap hier buite, as jy nie God se stem kan hoor nie. Dit baie belang, die kalf word van die koning skei deur die stem van God. God maak mense ontvanklik, hy oortuig hulle deur die krag van die Heilige Gees, bid, vas, glo en ondersteun en hoop dat God sy perfekte wil sal geskied. Verstaan jy, dit is, jy moet bid, jy moet vasstaan in geloof, jy moet die werk vir die Here doen, en God sal hulle oortuig en hulle ontvanklik, maar baie belangrik, God, my liewe broer en suster, trek mense na hom toe, hy trek mense na hom toe, hy gee vir my twee skrifte, die Vader gee twee skrifte wat ek met julle kan deel, om dit te staaf en te bevestig. Die eerste skrif is Jeremia 31 vers 33 en 34, ek lees dit vir julle, dit is die verbond wat ek in die toekoms met Israel sal sluit, sê die Here,
Ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagtes vaslê. Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. 'N man sal nie meer vir sy buurman of vir sy broer voorhou, jy moet die Here dien nie, want almal sal my dien, klein en groot, sê die Here. Ek sal hulle oortredings vergewe nie meer aan hulle sondes dink nie. Jy sien, almal sal die Here dien. Jy hoef nie jou, jy sal aan niemand hoef voor te om die Here dien, want almal sal die Here dien. Verstaan jy nou nog 'n skrif, Johannes 6 vers 37, 44, 45 en 65 lees ek vir julle. Elkeen wat die Vader vir my gee, dis Jesus wat hy praat, sal na my toe kom. En ek sal hom wat na my toe kom, nooit verwerp nie. Niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het, hom nie na my toe trek nie. En ek sal hom op die laaste dag uit die dood laat opstaan. By een van die profete staan daar geskrywe en hulle sal almal mense wees wat deur God geleer is. Elkeen wat na die Vader geluister en van hom geleer het, kom na my toe. Verder het hy gesê, daarom het ek vir julle gesê, niemand kan na my toe kom as die Vader dit nie aan hom gegee het nie. Jy sien my liewe broers, sister, die Here is totaal en al in beheer. Wie hy ontvanklik maak, wie hy oortuig deur die krag van die Heilige Gees. Dis God wat mense nader trek na hom toe. En daar waar die mense uitreik wat hulle na die Here toe kom, dis juist daar wat mense aan die hand moet gelei, gebid word, bemoedig word, geondersteun word, bevryding moet plaasvind, sondebelydenis moet gedoen word, sodat daai mense in suiwerheid en heiligheid voor die Here kan kom. God is in beheer van al daai tipe dinge. Nou, ek wil vanaf sê, hou julle oog ten alle tye op Jesus Christus en op sy koninkryk. Kolossense 3, 2 tot 4, sê die Here, rig julle gedagtes op die dinge wat daar bo is, nie op die dinge wat op aarde is nie, want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus wat julle lewe is by die sy wederkoms verskyn, sal julle ook saam met hom verskyn en in sy heerlikheid deel. Is dit nie fantastiese, fantastiese skrifwoord daai nie? Nou, ek wil vandag vir elke Christen kind wat vandag na my luister, elke profeet en dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, elke Christen kind van God, wat ek vandag aanmoedig, spreek seën oor jouself uit, byvoorbeeld, verstaan, spreek seën oor jouself uit, soos byvoorbeeld Jabez, wat hy ook gedoen het, hy seën oor homself uitgespreek, hoor hierdie pragtige seën wat hy oor homself uitgespreek het, in gebed tot die Here, hoor hierso, 1 Kronieke 4 vers 10, Jabez het die God van Israel aangeroep met die woorde, stort u seën oor my uit, vergroot my grondgebied, neem my onder u beskerming en weerhou onheil van my, sodat geen smart my tref nie. God het laat gebeur wat hy gevra het. Verstaan jy maar, jy moet altyd seën oor jou lewe spreek. Dit is 'n fantastiese seën om deel te maak van jou lewe ook wat jy oor jouself spreek, selfs oor jou kinders en jou vrou of jou man. Fantastiese seën gebed daai. Nou wees eensgesind onder mekaar. Baie baie belangrik. Dis kritiek vir die Here. 1 Korintiërs 1:10 gee die Here weer vir my vir alle Christene hier buite. Maak nie saak wie en wat jy is nie. Ek doen 'n beroep op julle almal broers en susters. In die naam van ons Here Jesus Christus om eensgesind te wees. Daar moet geen verdeeldheid onder julle wees nie. Julle moet een wees in dieselfde gesindheid en met dieselfde oortuiging. Jy sien my liewe broer en suster, daar's partykeer verskillende weergawe van God se woord. En hierdie persoon sê nee, dis so, dan maak hy 'n kerk oop. Hierdie ene sê nee, ek stem nie saam nie, loop uit die kerk, dan maak hy 'n ander kerk oop. Die Here hou nie daarvan nie. Jy kan na jouself luister, na ander mense en dan kan jy na die Heilige Gees luister. Dit wat die Here vandag vir elke Christen wil sê, maak nie saak wat jou kerkdominasie is, instansie is nie. Dit is tyd om stil te bly en te luister in jou gees, in jou hart vir die Heilige Gees sê, dat ons die pad volg wat die Heilige Gees vir ons sê. Baie, baie belangrik. Geloof by die daad voeg, dis wat belangrik is hierdie jaar. Nou, God se perfekte wil en perfekte pad is klaar uitgelê. My liewe broer en suster, God weet wat môre gebeur, wat oor 'n week gebeur, oor 'n maand gebeur, oor 'n jaar gebeur. Die Here, ons Vader in die hemel, weet wanneer Jesus Christus terugkom. So die pad is klaar uitgelê. Sy perfekte wil en pad is klaar uitgelê. Jy, wat vandag na my luister, wil in God se perfekte weer beweeg. En dis hoekom die Bybel jou kompas is, en ook dat hierdie kanaal oop is, wat jy met die Here verhouding kan hê, met God kan praat. Jy wil in God se perfekte weer wandel. As jy in sy toelaatbare wil beweeg, is waar jy die besluit te maak sonder God. Woestynwêreld is waar jy heeltemal lewe of God nie bestaan, en jou eie kop volg, en dan gaan jy bietjie woestynwêreld toe. Verstaan jy, dit is jou eie keuse natuurlik. Nou, God kan jou nie beskerm, as jy buite sy riglyne bepalings lewe nie. God kan jou nie beskerm as jy buite jou gesag en autoriteit optree, of wanneer jy self
self onder sy beskermingsvlek uitbeweeg. Dis hoekom die Bybel daar is. Dan vertaal jy is vir jou eie keuses, jou eie dade, jou eie besluite is jy verantwoordelik, jy jouself. Vertaal jy God haat sonde, ek sê dit weer, God haat sonde, nooit sal jy God met sonde kan behaag nie. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Alright, God is heilig, ons moet ook heilig lewe, God haat sonde. Nou, waarskuwings, iets wat die Here baie sterk op my hart gedruk het met hierdie voorbereiding, ek is amper klaar my liewe broer en suster, is waarskuwings oor die verskillende vertalings van God se Bybel. My liewe broer en suster, ons sien hoe kom die een vertaling na die ander vertalings uit van die Bybel, en ek kan vandag vir jou sê, vergelyk altyd die skrif met die Hebreeuwse en Griekse taal uitleg van God se woord. Luister na die stem van die Heilige Gees, hy sal jou lei en waar. Dit is baie baie belangrik dat jy die vertalings met die oorspronklike Hebreeuwse en Griekse skrifte, die vertalings van God se woord sal vergelyk. Want ek kan vandag vir jou sê die Bybel verloor sy krag. Die Bybelse gesag word afgewater deur mense wat daai Bybel oorskryf, en Satan natuurlik wat manifesteer deur daai mense. Vertel jy die gesag, die autoriteit van God se woord word afgewater, word versag, en op die einde van die dag, hoe kan ek sê, die Bybel word eintlik verander om by menslike behoeftes en begeertes en verwagtings aan te pas. Dis presies wat gebeur, verstaan jy? Mense dink God is hulle chommie, en jy kan hom maar aan sondes volhard, daai genade leerstelling, verstaan jy, jy kan maar lewe soos jy wil, ons gaan hemel toe omdat jy glo in Jesus Christus. Onthou net, Satan glo ook in Jesus Christus, hy glo dat hy die seun van God is, maak dit dat Satan hemel toe gaan? Nee. Pas op, jy kan nie hande vat met sonde, jy kan nie volhard in sonde nie, gaan uit en sondag nie meer nie. Nou luister, ek is amper klaar my liewe broer en suster, luister na hierdie kritieke skrifte en verbanings uit God se woord uit, wat ek vandag na julle toe, na die tafel toe bring, wat jy op jou hart kan skryf. Daar staan geskrywe, luister mooi wat ek nou gaan lees, drink hy koppie koffie, hy koppie thee, vat 'n sluk van hy koring, luister baie mooi, hou die konsentrasie. Johannes 7 vers 14 tot 18, hoor wat staan nie, toe die feesttyd al halfpad verby was, het Jesus na die tempel toe gegaan, en die mense daar geleer. Die Jode was verbaas en het gesê, waar kom hy in al die geleerdheid? Hy het dan geen opleiding gehad, Jesus het geen opleiding gehad nie, Jesus het vir hulle gesê, wat ek die mense leer, kom nie van myself af nie, maar van hom wat my gestuur het, wat natuurlik die Vader in die hemel is. As iemand gewillig is om die wil van God te doen, sal hy weet of hierdie leer van God afkom en of ek uit my eie uit praat. Wie uit sy eie uit praat, soek sy eie eer. Maar hy wat die eer soek van die een wat hom gestuur het, is geloofwaardig en daar is niks oneerliks in hom nie. Jy sien, Jesus het nie opleiding gehad nie. Kom ons kyk na nog 'n skrif wat die Here vir my gee. Handelinge 4 vers 13. Hoor hierdie woord. Die Joodse raad was verbaas toe hulle Petrus en Johannes sy vrymoedigheid sien, want die raad het geweet dit is maar ongeleerde en eenvoudige mense. Jy sien my liewe broer en suster, hulle was ook nie geleerd. Hulle was ongeleerde eenvoudige mense. Die raadslede het hulle ook herken as volgelinge van Jesus Christus. Alright, luister mooi. Daar's nog 'n skrifgie. Matteus 11 vers 25 tot 27, hoor hierdie woord van die Here. Daardie tyd het Jesus gesê, ek prys u Vader, Here van hemel en aarde, dat u hierdie dinge vir slim en geleerde mense verberg het en dit aan eenvoudiges bekend gemaak het. Ja Vader, so was dit u genadige bedoeling. My Vader het alles aan my toevertrou en niemand ken die Seun nie behalwe die Vader, en ook ken niemand die Vader nie behalwe die Seun, en elkeen aan wie die Seun om wil bekend maak. Jy sien my liewe broer en suster, ek is ook 'n eenvoudige mens, ek het nie gaan leer na skool nie, om die waarheid het ek nie eens gevra om in hierdie roeping te wees nie, ek is opgeroep in 2013 om hierdie werk vir die Here te doen, ek is in diens van hom, van sy koninkryk ingeneem, en ek werk vir hom, verstaan jy, en soos ek vir jou sê, die Here seën jou met die nodige wysheid. Nou die betekenis van al drie hierdie skrifte wat ek nou vir jou gegee het, is baie maklik opgesom, en dit is, jy het nie wêreldse opleiding nodig as God jou met wysheid seën nie. Alright, dis ook hoe so belangrik is om 'n verhouding met God te hê, om na sy gees, na die stem te luister en die Here deel te maak. Hy breek daai Bybel oop, stukkie vir stukkie breek hy die Bybel oop, en dis 'n absolute eer en voorreg om die Here te kan aanbid en dien. Ja, jy het nie geleerdheid nodig, opleiding nodig as God
jou met die wysheid sien, die prachtige woorde. En dan, hier is nog een krachtige vermaning. Daar is die ene, en hier die tweede ene, nog een krachtige vermaning uit Godse woord uit. Stel, luister baie mooi, my liewe boetie en sissie, luister baie mooi wat ek vandag vir jou sê, of jy een geestelike leier is, door die pastoor, leraar, priester, profeet, of jy gewone christen is hier buiten, luister baie, baie mooi. Stel jou volle vertrouwe op God, en nie op mens nie. Luister na die woorde, Jeremia 17 vers 5, 1983 vertaling, hoor hier so. So sê die Here, daar is een vloek op die mens wat sy vertrouwe in mense stel, wat sy kracht soek by sterflike mense en van my al wegdraai. Alright, so daar is een vloek, dis hoe ernstig dit is. Nou wat ek gaan doen, het ek het die skrifwoord gevat wat jy nou gehoor het, en ek het weer eens uitgereik na die vriendin wat ek het, om vir my dit in Hebreeuws te vertaal, in die Hebreeuwse vertaling, Jeremia 17 vers 5, hoor hier die krachtige woord, dit is in Engels, maar hoor hier so. Thus says the Lord, if you prefer to make humans your master, your Lord, your mentor, dis nou mense, do what they say and trust them, making the human the arm that helps you, you make him your God. You prefer to obey the man above the Lord. You will be cursed by the Lord, because your heart is not with the Lord at all. Then you give yourself over to false God. If you do not adhere to the Lord's will, you bow down to the God of this world, and you will be cursed. My liewe broer en sister, ek wonder partykeer of mense kan verstaan hoe ernstig is dit, as jy jou vertrouwen enige iets stel, behalwe die Here Jesus Christus. Baie van ons wat vandag na my luister, stel hulle geloof en vertrouwe in een priester of een apostel of in een dominee of een pastoor of in een profeet, of hulle stel hulle geloof en vertrouwe op een gewone politieke leier of partij of ikonie buiten, of selfs in vaccines om aan die lewe te bring. My liewe broer en sister, jou volle geloof moet op die Here gefokus bly. Dit is net hy, en hy alleen wat jou verlos en vry kan maak. Dit is hy wat in beheer staan van lewe en dood. Net hy en hy alleen. Hy het immers alles en allemaal geskapen. Hy het ook vir jou ook geskapen. En hy het die laaste sê, hy sit op die troonstoel, hy het die scepter in die hand, en wat hy besluit staan vast. En dat ek vir julle sê, as hy spreek, dan sit er die hemellichame hier buiten, my liewe broer en sister. Kom ons gaan aan, die Satan is slings, hy is boos, hy is skelms, hy is baie achterbaks, moet nie met jou broek op jou knie gevang word nie, ken die ware vijand tussen ons, my liewe broer en sister, die woord sê in die Efesiërs 6:12, wie jou ware vijand is, jou ware vijand is in gees en nie in vlees nie, luister mooi, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag, gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sonnige wereld, teen elke bose gees in die lig. Luister hier so, 2 Korintiërs 10, 3 tot 5, natuurlijk leef ons in een menselijke lichaam, maar ons voer nie die strijd met menselijke wapens nie. Die wapen van ons strijd is nie die wapens van die mens nie, maar die krachtige wapens van God, wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval, wat in die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedachte gevang om dit aan Christus gehoorsaam te maak. My liewe broer en sister, ek glo nie daar skrifte wat harder praat dat die skrifte in die Bybel wat vir jou leer wat reg en verkeerd is. Jy moet vleeslik en geestelik kan kyk na die wêreld en besef en weet, daar is net een vyand en sy naam is Satan en sy hele bose koninkryk, en hy kan jou geestelik aanval en hy kan jou natuurlik vleeslik deur mense aanval. Maar dit help jou op die einde van die dag, val jy die persoon aan, die skepperwerk van God aan nie. Jy moet die gees aanval wat in hom is. Siel, gees en vlees, allemaal van ons lichame bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees. Dit in jou vyand, jou ware vyand volgens hierdie twee skrifte is in gees en nie in vlees nie. Baie, baie belangrik, sorg dat jy dit ordentlik hanteer. Die woord sê, wat jou vyande lief is soos jouself, seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Luister na die Christus, die Seun van God, die Messias, Immanuel, God by ons. Dis sy woorde wat ontvang het van die Vader op die krag van die Heilige Gees wat binne hom geleef het. Baie, baie belangrik. Nou, Jesus vra vir elkeen van ons vandag, ek sluit af, sal ek nog geloof in hierdie wêreld vind as ek weer kom? My liewe broertjie en sussie, bid met geloof. Bid sonder ophou, bid sonder om moedeloos te raak. Daar staan geskrywe, Lukas 18 vers 7 en 8, luister daar,
sal God dan nie aan sy uitverkorenes, wat dag en nacht tot hom roep, reg doen nie? Hy sal hy hulle lang laat wag. Ek sê vir julle, hy sal hulle help en gou ook, maar sal die seer van die mens by sy koms nog geloof op aarde vind? Jy sien, baie mens het geloof in God verloor, hulle dien hom in die mond, maar nie met die hart nie, hulle stel hulle geloof en vertrouwens aan alles en allemaal behalwe die Here. Definitief, en dis wat hy skrif ook sê, en dit wat die woord sê, dit, jy moet doen wat die woord sê, baie belangrik, Jakobus 1 vers 22 tot 25, jylle moet doen wat die woord sê, en dit nie net aanhoor nie, anders bedrieg jylle jylle self. Iemand wat altyd nie die woord aanhoor, daar is baie van hulle buite, en nooit doen wat het sê nie, is soos een wat na sy gesig in die spieel kyk, hy bekyk homself, gaan van die spieel af weg, en vergeet dadelik hoe hy gelyk het, maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet, wat een mens vry maak, en hom daaraan hou, en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. Jy sien my liewe broers, dit is die Bybelprof myself, ek hoef hier baie te praat nie, Jakobus 2, 14 tot 26, geloof gaan gepaard met daar en daar gaan gepaard met geloof. Verstaan, jy moet kan wys Jesus Christus is binnen jou. Jy kan ons nie in sonde bly lewe en sê jy glo in Jesus Christus of Christus is in jou nie. Wat help dit my broers? As iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie, kan so geloof 'n mens red? Sê nou daar is 'n broer of 'n suster wat nie klere het nie en dag vir dag honger ly, en sê nou een van julle sou vir hulle sê, mag dit met julle goed gaan, gaan trek julle warm aan en gaan eet genoeg, maar julle gee nie vir hulle wat hulle nodig het om van te lewe nie, wat help dit dan? So gaan dit ook met die geloof, as dit nie tot dade oorgaan nie, is dit sonde meer dood. Maar iemand kan miskien sê, die ene die geloof en die ander die dade, goed, wys dan vir my geloof wat sonder dade is, en ek sal jou my geloof wys uit my dade. Gloe jy dat daar net een God is, dit is reg, die bose geeste glo dit ook, en hulle sidder van angs. Jou dwaas, wil jy 'n bewys hê dat geloof sonder dade nutteloos is? Ons voorvader Abraham het sy seun Isak op die altaar gelê. Is dit nie op grond van wat hy gedoen het, dat God hom vrygespreek het nie? Jy sien dus dat sy geloof met dade gepaard gegaan het en dat het eer deur dade volkome geword het. So is die skrif vervul wat sê, Abraham het in God geglo en God het hom vrygespreek en hy is 'n vriend van God genoem. Jy sien dus dat die mens vrygespreek word op grond van sy dade, nie net op grond van sy geloof nie. En is Rahab die prostituut nie ook vrygespreek op grond van wat sy gedoen het toe sy die verkenner weggesteek en hulle met 'n ander pad laat ontkom het nie? Luister mooi na die volgende woorde. 'N liggaam wat nie asemhaal nie, is dood. Alright, so is die geloof wat nie tot dade kom nie ook dood. Want as jy vir my sê, glo in Jesus Christus, wil ek het in jou dade sien. Help jy sê vir my, weet jy wat, ek glo in Jesus Christus, maar ek sien het nie in jou dade, jy lewe in sonde. Vertel jy, want dan kom die genade leerstelling, en weet jy wat, jy glo in Jesus Christus, so lewe maar aan in sonde. Dis een leen uit die put van die hel uit, my liewe broer en sister. Jy moet kan leef, jy moet vir mense kan wys dat jy 'n kind van God is. Jy moet weglewe van sonde af. Verstaan, jy moet die lig vir die wêreld, die voorbeeld vir die wêreld, die sout vir die aarde wees. Sout brand, sout irriteer. Die lig, verstaan, jy moet die duisternis kan verblind, man. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, vir Satan laat baie keer 'n kat en muis met ons speel in die kerk en julle laat dit toe. 'N mens kan nie so die Here dien nie. Lukas 6, 46 tot 49, wat is sin dit dat julle my aanspreek met Here, Here, en julle doen nie wat ek sê nie? Elkeen wat na my toe kom en na my woorde luister en doen wat ek sê, ek sal vir julle verduidelik soos wie hy is. Hy is soos 'n man wat by die bou van sy huis die grond diep uitgrawe en die fondament op die rotsbodem gelê het. Toe daar oorstromings kom en die vloedwater die huis tref, kon dit hom nie beweeg nie, want die huis was goed gebou gewees. Dit is nou as jy die woord van God hoor en gehoorsaam daar volgens lewe. Maar as iemand luister nie doen wat ek sê nie, en hy is hy soos 'n man wat sy huis bou op die grond sonder 'n fondament. Toe die vloedwater dit tref, het dit dadelik ingestort en daardie huis het een groot puinhoop geword. Jy sien my liewe broer, sister, op wat bou jy jou geloof, of wat bou jy jou huis? Vertel jy op die fondamente van God se woord, of is dit jou eie koninkryk, me, myself en I, bou jy op jou eie koninkryk, verstaan jy, is jy met hom besig, op wie se koninkryk, op wat bou jy jou huis, op die fondament van Jesus Christus, of op die fondament van die eie ek, die wêreld. Nou,
Johannes 14 vers 21 en vers 23 tot 26 sê die Here, wie my opdragte het en dit uitvoer, dit is hy wat my lief het. En wie my lief het, hom sal my Vader lief hê. En ek sal hom ook lief hê en my aan hom openbaar. Jesus antwoord hom, as iemand my lief het, sal hy my woorde ter harte neem en my Vader sal hom lief hê en ons sal na hom toe kom en by hom woon. Wie my nie lief het nie, neem nie my woorde ter harte nie, en die woorde wat julle hoor is nie myne nie, maar die Vader se wat my gestuur het. Dit sê ek vir julle terwyl ek nog by julle bly. En wanneer die Vader in die naam van wanneer die Vader in my naam die voorspraak, die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Jy sien, as jy twyfel oor iets, moet jy met die voorspraak, met die Heilige Gees kan praat en sê, Here, verstaan ek dit reg? Sal die Here sê, nee my kind, jy moet daai kant toe gaan, jy loop nou oos, ek wil jou eintlik noord hê. Verstaan jy? So jy moet 'n verhouding hê met die Gees wat jy sê natuurlik in jou woon, as dit die Heilige Gees is, moet jy mos met God kan praat. As God vir jou sê, nee, jy lewe in voorhuwelikse seks, of jy onheilig jou Sabbatdag, of jy lewe in homoseksualiteit, of jy haat, of jy moord, of jy verkrag, moet jy vir die Here sê, Here, kan ek maar so lewe, gaan ek hemel toe? Dan sal die Heilige Gees vir jou sê, weet jy wat, jy gaan nie vir God met sonde kan behaag nie, as jy nie repent, bekeer, erken, bely, distansieer van hierdie sonde nie, as jy gedoem om tot 'n val te kom, en in die pot van vuur gegooid te word, en dis precies waar Satan jou wil hê, verstaan jy? So ja, dis hoe dit werk, Johannes 3:36, baie hard en duidelik, ek is klaar my liewe boetie sissie, wie in die Seun glo, dis Jesus, het die ewige lewe, wie echter aan die Seun ongehoorsaam is, dit is as jy aan Jesus se woorde ongehoorsaam is, wat natuurlik ook die Vader se woorde is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom, Johannes 3 vers 36, gaan lees dit in jou eie Bybel, Spreuke 28:13, wie sy sonde wegsteek, moet niks goeds te wagte wees nie, wie sy sonde bely en daarvan afsien, sal genade ontvang, jy sien, jy kan nie hande vat met sonde nie, vertel jy, Jesus en Satan lê nie op een bed en slaap nie, my liewe broers, as die lig en duisternis kan nie meng nie, olie en water kan nie meng nie, vertel jy, leuen en waarheid kan nie meng nie, vertel jy, is of reg, of jy is verkeerd, jy kan nie in die middel ronddans nie, en dis ook omdat so belangrik is, dat ons praat, vertel jy, maak nie saak of mense kwaad word, opstandig word, of jou verwerp, of jou weggooi in die wêreld nie, vertel jy, hulle moet vraag, hoekom rebelleer hulle, hoekom raak hulle opstandig in hulle harte, omdat hulle geniet om in sonde te lewe, en terwyl jou lewe uit mekaar uitval, moet jy nie vraag nie, verstaan jy, dan moet jy weet, maar weet jy wat, daar kan redes wees, hoekom al hierdie type goed met my gebeur, jy kan nie God en mammon dien nie, verstaan jy, want jy sal aan die een meer aandag gee as aan die ander, dis wat die woord van God ons leer, daar is nie verkeerd om baie te hê nie, daar is nie verkeerd om goeie besigheid te hê nie, maar gehoorsaam God se woord, heilig jou Sabbatdag, vertel jy, moet nie voorhuwelikse seks pleeg nie, moet nie haat nie, moet nie kwaad verkwaad, moet nie vervloek nie, moet nie steel nie, moet nie oneerlik besigheid doen nie, my liewe broers en susters, hier so baie van julle, hier buitenkant wat oneerlik besigheid doen, geld onder die tafel, alles kontant, want as jy kontant besigheid doen, dan gaan dit deur die sakke en deur die hande, dit gaan nie deur die rekening, dit gaan nie deur die boeke nie, en ek wil vandag sê, jy dink miskien jy kom vandag weg daarmee, maar soos die Here se oog op jou is, so Satan se oog ook op jou, en dis niks anders as bedrog, diefstal nie, verstaan, jy word aangekla in die troonkamer, en automaties is daar 'n vloek oor jou lewe, ek wil afsluit wat ek vandag vir jou wil sê, moet nooit dink, moet nooit seëninge meet, en dit wat jy besit hier buiten, jy sal absoluut dwaas wees om te dink, weet jy wat, hy ou rye Porsche, hy ou rye Ferrari, jes die Heer het hom daar maar baie geseën, weet jy wat, hy ou lewe in 4-verdieping huis, daar op die koppie daar, bo, jes die Heer het hierdie ou baie geseën, my liewe broer en sister, ons mense kyk na verkeerde goed, niks wat jy voor jou sien, karre, huise, geld, besittings, het ewigheidswaarde nie, vir God gaan alles oor een woord, en dis die siel van die mens, en ek wil vandag vir jou oor sê, alles, dis al waar oor het gaan, ja, partykie gee die Here meer vir een persoon, en vir 'n ander persoon, maar soos byvoorbeeld die persoon, wat die eienaar van 'n besigheid, God gee jou die besigheid, om ook te voorsien, en te versorg aan ander mense, wat op die einde van die dag, is jy nie beter as so'n persoon nie, jy sal absoluut dwaas wees, om hoogmoedig te wees, en dink jy is beter as die persoon, want hy aanbid en dien, dieselfde God wat jy ook aanbid en dien, en alles wat jy het, is net genade, en ek sê vanaf jy, so waar God in die hemel lewe, of is,
God kan alles binnen sekondes wegvat, my liewe broer en sister. Moet nooit die Here se genade uittart of van Jesus se kruis dood te bespot te maak. Ons lewe in tye wat jou lewe binnen sekondes verander kan word. Sorg dat jou lewe reg is. Elke dag, lewe elke dag dit jou laaste is. Hoop uitstel vir die dag van môre. Dit is nou, jy doen dit nou. Verstaan, wat help het, jy kry die hele wereld as wins hier buiten. Al die mooiste karre, die huise, die geld, die mooiste vrouwens en mans. Jy kry alles van die wereld wat die beste is, maar jy verloor jou siel. Verstaan jy wat ek probeer vandag sê? Soek allereerst die koninkryk van God en die rest sal vir jou gegee word. Jy sê my liewe broer en sister, die Here stuur partykeer gesalfdes op jou pad om jou te waarsku. En as jy nie wil luister nie, is jy meer as welkom. Maar jy beweeg op eie risiko. En as geestelike aanvallen jou begin tref en Satan manifesteer hier mense wat jy geslaan word met glas in jou gezicht of jy word aangerand of van jou geliefdes word verkracht of vermoor of jy goed word besteed of jou bezigheid val in een of jou huwelik gaan ten gronde of jou kind word ontvoer of al die type goed, vir alles is daar een doel en een rede, my liewe broer sitte. Hoor wat ek vandag vir julle sê, jy kan nie hande vat met sonde, verwag dat God jou sal seën en beskerm daarvoor nie. Jy is een directe verteenwoordiger van Godse koning. As jy sy naam uitspreek, is jy die licht vir die wereld. Jy kan die emmer oor jou kop trek, en die emmer van jou afval, want dit voel, dit is jou tyd nie. Hier's mense hier buiten kan, wat 9 dae of week ook sal werk, as hulle kans kan kry, want geld het hulle God geword. Ek sê vandag vir jou, respekteer Godse Sabbatdag, sluit jou deure, moet nie dat al werk word, dit help jy compromise en swaai en draai, nee maar luister, ek werk hier, my mense werk, my liewe broer en sister, jy is deel van die probleem, gaan luister weer eens die skrif, hard en duidelik in Exodus 20 vers 8 tot 11, gaan lees dit hard en duidelik, niks en niemand mag werk, die dag moet opgeoffer tot eer van die Here. Weet jy nou hoekom, want die tyd gaan jy met jou gesin kerk toe, die tyd gaan verheerlik God, jy loof en prys om in die kerk, die tyd bedien ons mekaar met ons geestelike gawes. Verstaan jy, daar is een doel en een rede hoekom God die dag ingebring het om te kyk hoe belangrijk is die lewe vir jou, hoe belangrijk is Jesus Christus vir jou, kan jy die dag afstaan tot ere verheerliking van hom en sy koninkryk. Ek gee nie om oor jou transport bezig, ek gee nie om oor jou restaurant, ek gee nie om oor jou bar, ek gee nie om wie wat jy is nie. As jy wil hemel toe gaan, moet jy die Bybel gehoorsaam, want hou nie die pad na die hemel toe is dun en smal, en min mense gaan daar en Jesus Christus het julle gewaarsku, maar die pad en die verderf is breed en groot, en baie mense gaan daar deur. God van die Bybel, en hy sit het in jou handen neer, en hy vraag vandag vir jou, gaan jy onder my gezag knie buig, ja of nee? Wil jy hemel toe gaan, wil jy hel toe gaan? Jy kan nie na al twee toe wil gaan nie. En dis hoekom as jy wil dom om met jou plek hemel toe, is jy meer as welkom, maar jy doen het op eie risiko. Dankie my liewe broer en sister vir die wonderlike voorreg om hierdie woord op te breek wat vandag op my hart gelees. Mag die Here almal seën, mag die Here hierdie saad wat in jou hart geval het vandag bewaar en beskerm, kunsmis en water gooi in hierdie lande inoes as die saad ryp is. En mag die Here baie baie kragtig in elkeen van ons harte investeer. Gaan doen self onderzoek, gaan terug tekenbord toe en kom nader aan die Here, beweeg baie naby aan die Here en baie baie belangrik, stel jou volle geloof, liefde, vertrou op die Here en op hom alleen. Ek bid het vandag in Jesus Christus en al. Vader, ek prys u vir die wonderlike woord, vir die voorreg om u woord, om net 'n boodskapper te wees, Here, net om uit die boot uit te klim in geloof en te weet u sal die res doen. Ek eer u vandag daarvoor. Mag u verheerlik word, Here, mag u naam verheerlik word en mag u gelowige geprys word vandag, môre, altyd. Loof en eer en prys u. Ons dankie vir die voorreg. Mag u die harte aanraak en mag u almal van ons genadig en barmhartig wees in Jesus Christus se naam. Amen.